Hartlike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam en ek prys die Here weer eens vir die absolute voorreg en eer om weer 'n stukkie woord, 'n stukkie brood wat uit my hartkamer kom vandag met ieder en elk van julle kan deel. En ek wil vandag vir julle almal uitnooi en om 'n lekker koppie koffie te maak en 'n koppie tee, 'n glas koerant of water nader te hou. En ek wil almal vanoggend uitnooi om baie mooi na my te luister. My liewe broer en suster, ons is geneig om die lewe jaag ons. Jy weet, ek werk met soveel Christene wat totaal uit die bus uitval, omdat die duiwel die wêreld vir hulle, die lewe vir hulle so vinnig maak, dat hulle op die einde van die dag hulle self mis, dat hulle die lewe mis, dat hulle vir God mis, en dat hulle partydag glad nie tyd spandeer om Bybel te lees en te bid nie. En ek wil vandag vir jou sê, ek het al baie leerstellings in my lewe gemaak. Maar hierdie leerstelling lê my baie naby in die hart. Vir die laaste 2 weke het die Here dit baie kragtig op my hart gedruk om hierdie baie belangrike leerstelling na julle toe te bring. En vandag, die leerstelling se naam is Stem vir my. Stem vir my, dit is nou vir Koning Jesus Christus. En ek wil vandag vir sê, ja, ek gaan baie waardevolle riglyne bepalings met julle deel as dit natuurlik by 'n verkiesing kom, by stemdag. Luister baie mooi wat ek vandag vir julle gaan sê. Jy gaan verskriklik baie leer vandag. Ek sê nie vandag daar gaan 'n verkiesing wees nie. Ek sê ook nie vandag daar gaan nie 'n verkiesing wees nie. Wat ook al gebeur hier buite, alles is 100% in God se hande. Hy het die laaste sê, baie belangrik. Vandag sal almal besef hoe ver ons werklik van God af weggelewe het. Baie van ons mense stem vir 'n sekere party net omdat die spesifieke persoon of politieke leier dieselfde velkleur as jy is of omdat hy of sy dieselfde taal praat as jy. Baie van ons kyk nie eers na die dieper aspekte en geestelike eienskappe van die party of die betrokke politieke leier of persoon nie. Dit is 'n kritieke fout aan die kant van alle mense binne Suid-Afrika, wit, bruin en swart, selfs reg oor die hele wêreld. Mense is geestelik blind en doof. My liewe broer en suster, ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, of baie van ons in die land Suid-Afrika glo in die Heilige Gees, kan jy hom sien, ja of nee? Jy kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie. Nou baie belangrik, ek sê altyd vir mense, as jy nie glo aan Satan en sy bose magte nie, sê ek vandag sou vir jou, so waar as wat daar God in die hemel is, dan kan jy ook nie in die Heilige Gees glo nie, want al twee van hulle is in gees, en dis waar geloof inkom, dis waar oor die Christen geloof gaan. En dis baie belangrik, vandag praat ek vooral met alle mense binne Suid-Afrika, maak nie saak wat 'n velkleur jy is nie, maak nie saak wat 'n taal jy praat of waar jy bly in Suid-Afrika nie, ek praat met almal. Hierdie leerstelling wat jy vandag gaan hoor, maak ek nie net vir vanjaar se verkiesing nie, maar vir elke generasie wat na my kom, of ek onder die grond lê of nie, of ek klaar die tydige met die ewigheid verruil het, my bedieningswerk sal altyd op aarde voortlewe deur die biblioteek wat ek in my jare in die bedieningswerk geskep het. Al my briewe, leerstellings en video's is op Facebook en YouTube ensovoorts beskikbaar. Alles wat God my geleer het, sal jy natuurlik daar kry. Verniet, gratis, dit kos jou nie 'n sent nie. Al wat jy nodig het, is 'n opregte hart en natuurlik tyd om daarna te luister en daardeur te werk. God kyk wat binne die hart van mense aangaan. Hy kyk of jy 'n opregte hart het, of jy 'n soeke het van hom wat die Allerhoogste is. Luister mooi na die wysheid wat ek vandag met julle gaan deel. Gebruik dit om 'n keuse te maak. Gebruik dit om 'n verskil te maak. Gaan kyk wat binne jou hart aangaan. God bly onvoorwaardelik in beheer, al dink baie mense nie so nie. Ons Vader in die hemel het alles en almal geskape volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis. Hy is die skepper van die hemel, hy het die mens geskape as beeld van God en hy het gesê, dit is goed. En daar's niks en niemand
soos hy nie. Onthou dit altyd in jou lewe, veral as 'n basis, as ons kyk na hierdie leerstelling wat die Here op my hart kom druk het vandag. Alles in die lewe gebeur met 'n doel en 'n rede. Luister baie mooi. Ek gaan heel waarskynlik vandag dinge sê wat jy nie wil hoor nie, wat jou heel moeilik gaan omkrap, wat jy miskien nie saamstem nie, of miskien wat ek bietjie die grond, fondament onder jou gaan ruk. Maar ek wil vandag vir jou sê, toets dit wat ek sê met die woord. Dit is wat belangrik is. Ek wil vir jou sê nie alles in die lewe, weet alles in die lewe gebeur natuurlik met 'n doel en 'n rede. As ons byvoorbeeld kyk na die apartheid, na apartheidjare, byvoorbeeld, weet, as apartheid byvoorbeeld so goed was, soos baie van ons mense daagliks redeneer en stry, hoekom het God dit dan tot 'n val gebring? Dit is vrae wat baie mense nie antwoord nie. Kom ons kyk rolweg vandag wat die Here op my hart kom lê. Luister baie, baie mooi. Drink jou koppie koffie, drink 'n koppie tee. Maak tyd vir jou. Hierdie is 'n verskriklike belangrike leerstelling. Nie net vir hierdie verkiesing wat nou kom nie, maar ook vir die verkiesings wat later voorlê in ons lewens tot die Here ons kom haal. Baie, baie belangrik. Ek nooi almal uit om na die leerstelling, om my leerstelling van apartheid te gaan luister. Ek het 'n leerstelling gemaak oor apartheid wat die Here op my hart kom lê het. En ek wil vir jou sê dat jy moet geestelik en vleeslik na die wêreld kan kyk hier buite. Dit is waaroor ons geloof alles gaan. Jy moet geestelik en vleeslik daarna kan kyk, my liewe broer en suster. Dit is verskriklik belangrik. As ons kyk na die verskille, luister mooi wat die Here op my hart kom lê. Die verskille, en ek praat vandag met alle mense, of jy wit, bruin of swart, is baie, baie belangrik, luister baie mooi. As ons kyk na die verskille tussen die nasionale party, regering van die apartheidsera, en die ANC regering van die demokratiese stelsel van vandag, is daar 'n paar goed, baie, baie belangrike goed, wat ek vandag met julle wil deel, baie, baie belangrik. Baie mense sal sê, ja, in die apartheidsdae was dinge baie beter gewees, en in baie gevalle was dit so gewees. Maar as ons kyk onder apartheid, was daar ook baie, baie foute gemaak. Alraai, baie, baie foute. Maar wat uitgestaan het van apartheid, as ons kyk van 1948 af op vorentoe, is dat daar baie, baie uitdagende faktore gespeel het in die land, in die probleme wat ons gehad het, veral onder rasse, verstaan jy, onder kulture, rondom mense. Maar wat ons sien wat in die apartheidsera uitgestaan het, is dat die land floreer het, ekonomies, alles het gewerk, daar was wet en orde, daar was reëls, daar was mense wat respek gehad het, maar ons het vooruit gegaan, die land het gebou, verstaan jy, dit is, hoe kan ek sê, die land het voorspoedig gegaan, die land is gebou, jy kon seën en vrug op die land sien, al was daar ook baie, baie skade gemaak, en dit het op die einde van die dag, as ons kyk wat uitstaan van die apartheid, veral vir die nasionale party, is dat wat apartheid goed gemaak het op die einde van die dag, is omdat ons onder die vaandel van een God en een geloof, was die land bestuur gewees. Die Bybel was die fondament, riglyn en kompas, en ja, ongelukkig, daar het baie dwaalleer ingekom, en daar het baie, vertel jy, ek gaan ook baie meer mik op dit wat die Heer op my hart kom lê het, wat die Bybel geswaai en verdraai is, om by mense se behoeftes in te pas, maar die land het floreer, omdat daar baie voordele was, daar was een God wat aanbid was, die parlement was byvoorbeeld met gebed en met skriflesing, was dit oopgemaak, daar was 'n sabbatdag waar daar nie besigheid mag gedoen geword het nie, daar was daar soos man enige christelike rusdag, vakansiedag was geëerbiedig gewees, en dit het apartheid voordeliger gemaak as wat ons kyk na vandag se regering, die ANC onder die demokratiese stelsel. Nou baie, baie belangrik, ek gaan nou baie dieper daarin delf, maar dit is baie belangrik, wat het apartheid tot 'n val gebring? Die hele feit dat op die einde van die dag is mense vertrap en mishandel en hoe kan ek sê, daar was groot skade gemaak met mense wat doodgeskiet is in die grensoorlog en natuurlik afgodsdienste, maar ons gaan nou kyk wat die Here op my hart kom lê. Ek wil ook vir jou sê dat, wees maar
rustig met my ook. Ek probeer net dit wat die Here alles op my hart gelê het, probeer ek, dit is moeilik om partykeer die groter prentjie wat jy in jou hart kry so op die tafel neer te sit. Maar ja, apartheid was beter omdat daar een God was waaronder ons gedien het, een geloof en die Bybel was oral in die kerke en in die skole en op elke terrein van die samelewing was die Bybel die fondament, riglyn en kompas. Al was daar ook baie dwaalleer en was daar ook baie skade gemaak op die einde van die dag. Dit is hoekom as ons terugkyk in die jare van apartheid, wat mense sal praat en sê, maar dit was beter, dit was veiliger, alles het gewerk en jy kon by enige regeringsinstansie ingestap het en jy was bedien, daar was dienste gewees, verstaan jy, ons water was skoon en al die type dinge, maar dit is wat die Here vandag op my hart kom, die verskille as ons kyk na die apartheidsera en natuurlik die demokratiese stelsel, nou as ons kyk na die demokratiese regering, die ANC regering, wat dit so gevaarlik maak, is die hele feit, ja, vir baie mense was dit een nieuwe begin en apartheid het tot die val gekom, omdat hulle so verdruk was, en allerhande paswette, en alle goed was op soveel van ons medelandsgenote afgeforceer, brein en swart. Maar weet jy wat maak, vertel jy, ons allemaal was opgewonde, omdat dit een nieuwe Suid-Afrika is, in een nieuwe stap, een nieuwe riglyn, baie mense het vrygekom, en dat gelyke regte gekom, vir allemaal wat stemdag aan betref, en gelyke kanse, volgens die belofte wat gemaakt is, in 1994, mense soos Nelson Mandela, maar iets wat vir my uitstaan, wat jy as kind van die Here vandag moet hoor, en ook as 'n medelandsgenoot van my wit, brein en swart, dat onder demokrasie is daar verskillende gode, verskillende godsdienste, en die hemelse God word gelykgestel met aardse gode. Verstaan jy, dit is wat hierdie stelsel 'n vervalle systeem maak, en dis hoekom as ons terugkyk vandag, terugkyk tot in 1994, dan sien ons net dood en negativiteit, bitterheid en hartseer die buitenkant. Ons sien hoe val alles letterlik uit mekaar en daar is totaal en al een wolk van duisternis wat oor hierdie land hang. Daar is geen vrug en seën nie. Alles val uit mekaar. Ons riviere, ons sien nie die onverdraagsaamheid en liefdeloosheid. Ons sien hoe daar geen vrug en seën. Ons sien al die korrupsies, ons sien die dienslewing, ons sien hoe like ons paai, ons sien hoe het alles agteruit gegaan. En dis hoekom demokrasie op die einde van die dag, dit is wat het so gevaarlik maak, is dat wel onder apartheid was daar foute gemaak, maar onder die ANC, onder die demokratiese stelsel, word daar net soveel foute gemaak, omdat ons die hemelse God gelykstel met aardse gode, en Christenskap, die God, die skepper van hemel en aarde, wat ons geskaap het, word eintlik in elke afdeling van ons samelewing, uit die skole uitgeskuif, uit hospitale, uit toerisme, weet, dit word alles word het verwyder, uit skole uit veral, omdat dit 'n demokratiese stelsel is, en baie mense het op 'n stadium vir regte Mogoeng, baie kwalik geneem, omdat hy lyfstraf weggevat het, om jou kind te kan tig, maar ongelukkig, gaan het oor 'n demokratiese stelsel, en al was hy in sy persoon 'n Christen gewees, kan hy nie sy geloof op hierdie land, op hierdie stelsel afgedwing het nie, want dit is wat demokrasie is, dit is wat demokrasie voorstaan, jy kan nie jou geloof, jy kan nie jou God bo anders stel, en dit is wat hierdie hele stelsel van demokrasie so gevaarlik maak. Ek glo en vertrou dat die prent wat die Here in my hart sit, dat jy kan verstaan waar ek heen gaan. So onder die apartheidsregering was daar verskriklik baie foute gemaak, mense was verdruk en man, daar was baie skade gemaak, maar wat apartheid goed gemaak is ons het onder die vaandel van een God gestaan, een geloof, en die woord, die Bybel was ons fondament, riglyn en kompas, maar heel duidelik was die Bybel geswaai en gedraai, en daar was gekompromaai, daar was misleiding en dwaalleer wat ingeslymer het, en dit het op die einde van die dag veroorsaak, dat apartheid tot die val gekom het. Maar ons gaan bietjie beter kyk daarna, en dan natuurlijk, as ons kyk na die ANC regering, dit is demokrasie, dit is, ek gaan julle meer verduidelik wat het beteken ook, dat alle gode, alle gelowe, alles is onder een val gelyk. Niemand is beter as 'n ander een. En dit
is die verskille tussen die twee, die demokratiese stelsel en natuurlik die apartheid stelsel. Nou, nooit maar nooit, luister baie mooi, nooit maar nooit kan jy die hemelse God met aardse gode gelykstel en dink daar sal vrug en seën oor jou lewe of jou land wees. Ons kan dit sien. My liewe broer en suster, hoeveel van ons het al voor begrafplaase of voor 'n kus gesit? By 'n begrafplaas, waar geliefdes hulle lewens verloor het, omdat hulle vermoor is en doodgemaak word. Hoeveel van ons se geliefdes, se vrouens en kinders is al gemolesteer, verkrag en betas? Hoeveel van ons het al deurgeloop met diefstal by ons huise, met onveiligheid, waar ons aangeval word met kapers en alles? Verstaan jy? Daar sal nooit vrug en seën wees, terwyl ons die hemelse God gelykstel met aardse gode. En ek dink elkeen van ons, of jy nou Christen is, of wat jy ook al vandag is, kan erken dat dinge gaan nie lekker. Hier is baie hartseer hier buite en dit tref almal, Christene, selfs ateëste, selfs ander mense wat in ander gelowe vasgevang is. Dit tref almal. Hier is soveel hartseer, seer en bitterheid en wraak en onvergewensgesindheid. Daar's baie hartseer hier buite kan mense wat seer in hulle harte ronddra omdat ons op die einde van die dag, 'n demokratiese stelsel volg, waar ons God in die handkas gebere word, en gelykgestel word met al hierdie ander rande valse gode. Nou, jy en jou land is gedoem om tot 'n val te kom. Alles is net 'n kwessie van tyd. Dit is wat waaroor hierdie demokrasie, ons sien waar dit heen gaan, ons sien hoe val alles letterlik en figuurlik uit mekaar het, selfs mense wat werke beloof, hoeveel mense het hulle werke verloor al, en kyk waar staan ons koer van mense wat nie werk het nie. So dis alles net 'n kwessie van tyd, ons sien hoe val alles uit mekaar uit. Al wat Suid-Afrika en die res van die wêreld nog staande hou, is die genade van ons God en die liefde van Jesus Christus wat 'n die prys vir ons allemaal aan die kruis betaal het. Die tyd van terugdraai na die Here toe het gekom. Ons kan eenvoudig nie een dag verder so aangaan of voortploeter nie. My liewe broer en suster, maak nie saak of jy 'n Christen is, wat jy ook al is vandag nie. Ek dink almal van ons kan 1+1 by mekaar sit. Ons sien, veral in hierdie verkiesing wat nou kom, hoe beklei hulle, wie moet raadslede wees, wie moet burgemeester wees, wie gaan in wat se wijk in bestuur wees, want weet jy waaroor gaan het, oor geld en mag, want daai mense kry natuurlik fondse in, en hulle lewe te lekker daar buiten, en hulle doen nie hulle werk hier buitenkant nie. Demokrasie is 'n vervalle systeem, 'n systeem uit die put van die hel uit. Kom ons kyk vandag, na 'n paar waardevolle raadriglyne en feite wat die Here op my hart kom druk het, as dit kom by die kruisie wat jy gaan trek. Kom ons kyk na die huidige omstandighede rondom ons. Jy sien my liewe broer en suster, ek glo ook in die Here en ek glo dat die Here enige iets kan doen hier buitekant. Verstaan jy, vir God is niks maar niks onmoontlik nie. Maar vir die Here om die Here kort, ek wil amper sê 'n voertuig wat in die parlement gebruik om sy werk te doen na buitekant toe. Verstaan jy, dit is waar politiek inkom. Dit is waar jou stem as kind van die Here of as landsburger van Suid-Afrika so belangrik is. Want vir die Here om die werk ook in Suid-Afrika te doen, moet hy ook 'n voertuig hê. Hy moet 'n regering hê, hy moet 'n politieke party hê waardeur hy sy werk kan doen, nie net in die parlement nie, maar ook na die mense toe buitekant. So, dit is wat verkiesing belangrik. Help jy gooi jou hande omhoog en sê ek stel nie belang om te gaan stem nie. Dit is wêrelds, ek stel nie belang, want op die einde van die dag kan jy dit doen natuurlik, maar dan het jy ookie veel van het sê, as ons om die braai staan, en jy moan en groan oor alles, maar jy gaan nie uit en maak 'n verskil hier buiten, en ek sê dit met baie liefde en respect, vandag gaan jylle agterkom, hoe ver ons werklik van die Here al weggeleef het, hoor my hart vandag, kom ons kyk, hoe het alles gelyk, hoe het alles gewerk voor 1994, dan kyk ons hoe alles gelyk, hoe het alles gewerk na 1994, die verskil tussen seën en vervloeking is duidelik sigbaar. Kom ons wees eerlik vandag met mekaar. Ja, daar was baie, baie menseregte, daar was skendings, daar was baie foute gemaak in die apartheidsjare, en ons erken dit, en alles, verstaan jy, daar was baie foute, en baie seer veroorsaak, maar
aan beide kante van die verskillende regeringspartye, as ons kyk na die MP en ons kyk na die ANC, is daar foute gemaak. Niemand is onskuldig nie. Onder apartheid is daar baie foute gemaak, nee. Maar onder die ANC, onder die demokratiese stelsel, is daar net so baie foute gemaak tot waar ons vandag is. Die Bybel is ons fondament, riglyn en kompas vir die mensdom op aarde. Baie belangrik. Kom ons kyk, luister baie mooi. Kom ons kyk na demokrasie. Wat is dit? Wat beteken dit? Kom ek het so 'n bietjie naslaanwerk gaan doen. Hoor wat het ek by mekaar gemaak. Die Here het my so gelei om dit na julle toe te bring. Demokrasie is 'n regeringsvorm gekenmerk deur gereelde en vry verkiesings waaraan meer as een party kan deelneem. Verskansde burgerregte en vrye media. Alraai, daai burgerregte, ons gaan nou 'n bietjie mik daarop. Die woord het sy oorsprong uit Grieks wat bestaan uit die mense en om te regeer. So dit beteken regering deur die mense. Alraai, dit is wat dit beteken. Nou let wel, deur die mense, nie deur God nie. Baie baie belangrik. In die vroeë Bybelse tyd het God die konings, die leiers gekies, God self, nie mense nie. Saul, Dawid, Salomo, Moses, Joshua, Gideon, Paulus, Petrus, Samuel, almal is deur God homself opgeroep en uitverkies. Baie belangrik, luister my liewe broer en suster, dis kritiek dat jy dit inneem in jou hart. Hulle is nie deur mense in hulle spesifieke werk, leierskap of gesag verkies nie. Dit is waar een van ons land se grootste probleme lê. Niemand bid en vra vir die Here vir wie ons moet stem nie. Wie het hy uitverkies om ons land te lei nie? Ons almal maak net wat ons wil, maar ons is Christene. Ons is almal op pad hemel toe, maar nêrens maak ons vir God deel van ons besluit nie. Dis hoekom ons in hierdie gemors sit wat ons sit, of jy wit brein of swart is. My liewe broer, suster, ek weet van baie swart mense wat presies in dieselfde blikhok bly wat hy gekry die dag toe hy demokrasie, toe die land verander het demokrasie. Niks het in daai mense se lewens verander nie. En wat ek wil vandag sê, baie bruin mense, baie wit mense, nie almal het voordeel geput uit die nuwe demokratiese stelsel nie. Maar dis baie baie belangrik dat ons sal moet kyk, hoekom sit ons in die gemors wat ons sit? Dit is so belangrik. Kom ons kyk na burgerregte. Nou daai woord is 'n groot woord, is 'n diep woord. Wat beteken burgerregte? Luister nou baie baie mooi. Dis soos menseregte, burgerregte. Dit is verstaanbaar dat baie mense onder die vaandel van apartheid. Nou luister baie mooi. Burgerregte is die regte wat individuele vryheid teen skending deur regerings, organisasies en ander individue beskerm. So dit is ook kerke, verstaan jy, gelowe. Dit verseker dat individue in die burgerlike en politieke sfere van die samelewing sonder kan deelneem, sonder om teen gediskrimineer te word of onderdruk te word. Verstaan jy, dit is waar burgerregte inkom saam met demokrasie. So dit gaan oor niemand mag gediskrimineer word. Alraai, so as jy geestelik daarna kyk, nie eers Satan mag gediskrimineer word nie. Niemand mag gediskrimineer word nie. En dit is wat hierdie demokratiese stelsel so gevaarlik maak. Dit is iets wat jy moet leer vandag. Dit is iets wat jy in jou hart moet opneem. Dis jou moontlik iets wat jy glad nie eers in jou kerke hoor nie, wat jou dominee of pastoor of leraar, priester, profeteer vir jou leer nie. Ek leer dit vandag vir jou, want God het dit op my hart gesit vir die laaste week of twee. En ja, geestelik gaan ek deur ongelooflike aanval, omdat ek hierdie stelsel identifiseer en openbaar vir wie hy werklik is. Dit is God wat dit op my hart gelê word, en ek wil hê jy moet jou konsentrasie behou, drink hy koppie koffie, ek gaan vir jou 'n paar groot, jy gaan vandag besef hoe ver ons werklik van God al weggelewe. Dit is verstaanbaar dat baie mense onder die vaandel van apartheid vermoor, vertrap en verdruk was. Dit het groot skade veroorsaak. Kom ons wees eerlik met mekaar. Dit het baie diep gesny in die harte van ons medelandsgenote. Maar daar is niks wat vergifnis nie kan regmaak nie. Oorwin altyd die kwaad met die goeie. Onder die vaandel van Christendom in die apartheidsregering natuurlik, onder die apartheidsvaandel, onder die vaandel van Christendom is miljoene mense verdruk, misbruik, vertrap en vermoor gewees.
iets wat ons hemelse Vader nooit goedgekeur of goed gepraat het nie. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Daar staan geskryf in Levitikus 19 vers 33 tot 34. Wanneer daar 'n vreemdeling by julle in die land woon, mag julle hom nie onderdruk nie. Julle moet hom soos 'n medeburger behandel en hom lief hê soos julle self. Julle was immer self ook vreemdeling in Egipte. Ek is die Here julle God. So as jy jouself geklassifiseer het onder die apartheidsregering as 'n Christen, as 'n gelowige wat glo in God se woord en dit waarvoor hy gestaan het, dan is hierdie skrif alleen in stryd totaal en al waarvoor die apartheidsregering gestaan het. En dit is een van die hoofredes hoekom God natuurlik apartheid tot 'n val gebring het. Verstaan jy? Duidelik was en is daar baie groot probleme met ons land se leierskap as ons na hierdie spesifieke verse kyk aan beide kante, die apartheidsregering en die huidige ANC demokratiese regering. Dit en nog baie ander redes soos byvoorbeeld afgodsdienst het apartheid tot 'n val gebring. Apartheid was net goed vir die wat 100% daarby gebaat het. Mense het op ander getrap om bo uit te kom. Afrikaans was byvoorbeeld, as ons kyk na die Afrikaanse taal, Afrikaans was byvoorbeeld as taal in baie van ons landsgenote se kele afgeforceer. En vandag sien ons hoe Afrikaans as 'n taal van haat en verdrukking bekend staan. Dit is hoekom ons taal oral in die samelewing verwerp en uitgesky word. Jy sien my liewe broer en suster, dit is hoe die wêreld werk. Die woord sê moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. En ongelukkig het ons mense nie ore gehaard. Jy verstaan, ons het godsdienst weggedryf van politiek af. En as ons sien na 'n man, 'n koning soos Dawid, die grootste koning wat daar was, sy hele koningskap het bestaan uit God wat die senterpunt van sy hart was. God het hom gestuur op die regte tyd, op die regte plekke geplaas. Vir alles hy gaan oorlog voer het en die manier hoe hy sy land bestuur het, was God die senterpunt van sy hart. Nie alles wat, vertel, nie alles was net sleg gewees nie. As ons kyk na apartheid, nie net alles was sleg gewees nie. Dinge het gewerk. Regeringsinstellings het floreer. Ons land het ekonomies vooruit gegaan. Ons dorpe en stede was veilig, netjies en in stand gehou. Daar was orde, wette, reëls en respek wat afgedwing was. Daar was werk. Ons riviere was skoon, ons paaie was netjies. Daar was kos vir almal, wit, bruin en swart. Kom ons kyk vandag na alles wat die Heilige Gees op my hart kom druk het. Maak vir jou daai koppie koffie, koppie tee, drink hom, gooi daai koring, drink water, geniet hierdie leerstelling saam met my. Net voor ek begin, my liewe broer, suster, ek het so notas gemaak soos die Here dit op my hart kom net, maar net so voor ek begin, deel ek graag 'n woord, 'n skrif van vermaning met elke politieke leier wat vandag na my luister. Luister baie mooi. Ek praat by, of jy wit, bruin of swart, wat is jou politieke party ook al voor staan? Luister, hierdie woord, hierdie vermaning is vir elke politieke leier hier buite. 'N woord wat natuurlik van die Here afkom. Julle wat so maklik praat, eet sweer en beloftes maak, julle wat op die golf van vooruitgang ry ten koste van miljoene mense wat in blikhokke bly en nie weet waar vandag se kos vandaan kom nie. Julle self versekerd, eie wys en baie van julle harte straal van hoogmoed. Alles gaan oor jouself, oor politieke mag en geld. Hoor hierdie woord, daar staan geskrywe, die aflê van 'n eed. Verder het julle gehoor, hierdie is in Matteus 5 vers 33 tot 37. Verder het julle gehoor dat daar van die ou tyd af aan die mense gesê is, jy mag nie jou eed verbreek nie. En 'n eed in die naam van die Here moet jy nakom. Maar ek, dit is Jesus Christus wat hier praat, sê vir julle, moet glad nie 'n eed aflê nie. Nie by die hemel nie, want dit is die troon van God. Nie by die aarde nie, want dit is die rusplek vir sy voete. Nie by Jerusalem nie, want dit is die stad van die groot koning. Jy moet ook nie jou kop op die spel plaas as jy eed aflê nie, want jy kan nie een haar wit of swart maak nie. Luister mooi wat sê die Here in sy woord. Laat julle ja eenvoudig ja wees en julle nee, wat meer gesê word as dit, kom van die bose. Ek hoop jy het na hierdie skrif geluister, elke politieke leier wat vandag na my luister, jy maak so 'n klomp beloftes, en na hoeveel jaar sien ons dat geen belofte tot stand gekom het, en elke keer as daar verkiesings is, as die een se mond groter as die ander ene, en dit is 'n groot extravaganza show, almal moet almal sien, en dit is mooi t-shirts, en mooi hoedjies, en mooi plakate, maar kom by die doen,
dan daag niemand op nie. Dis wat ek partyke kan verstaan, ons wil onsself altyd met eerste wêreldlande probeer gelykstel, maar kom by die doen, dan daag niemand op nie. Dis absoluut die waarheid. As ons kyk na God, kom ons kyk net na God, as ons kyk wat die Heer op my hart kon het, as ons kyk na die God van ons land, na die land Suid-Afrika, as ons kyk na die mees belangrikste aspek van die menslike bestaan op aarde, my liewe broer en sister, wil die Heilige Gees vandag hê. Ek moet die volgende aan julle verduidelik. Daar is baie gode op aarde, baie gode, baie valse praktyke en okkulte en afgodsdienste. God verafskiet dit. Dit is 'n gruwel in sy oë volgens die woord in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14. Luister baie mooi. Onder die vaandel van demokrasie is daar verskillende gode en gelowe wat erken en aan mekaar gelykgestel word. Hoor julle wat ek vandag sê? Dit is waarvoor demokrasie staan. So as jy jou kruisie gaan trek en jy wil vir enige demokratiese party hier buite stem, is dit waarvoor jy staan. Hy kan homself hoe mooi inkleer. As hy homself demokraties voorstel hier buite kan, dan dien jy 'n stelsel waar verskillende gode en gelowe onder een kamp gelykgestel word. So jy is deel van die probleem in Suid-Afrika waar die hemelse God gelykstel aan aardse gode. My liewe broer en suster, dit gaan nie vandag oor jy's 'n Christen en jy lewe in sonde of jy's 'n Christen en jy's opreg nie. Verstaan jy, as jy staan vir een God, as jy wil hemel toe gaan, weet ons daar is een God. En dis die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is die God, hy is ek is koning van volke van nasies wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. As jy wil hemel toe gaan, moet jy daai God aanbid en glo in sy enigste gebore seun Jesus Christus, Immanuel, die Messias, die Christus, die seun van die allerheilige God, wat deur die maagd Maria gebore is. Dis die enigste ware God wat daar is. As jy staan vir 'n God, as jy staan om hemel toe te gaan, is dit die pad waar ons kyk. Daar's baie verdeeldheid in ons geloof. Daar's genade leerstellings, baie mense wat ons geloof in ons God vertrap en uitmekaar uitruk. Maar op die ouder vandag as ons na die groter prentjie kyk van Suid-Afrika, kan jy nie die hemelse God gelykstel met aardse gode en dink jy gaan vrug en seën op jou lewe hê nie. Dis alles misverstande, maar ons kom daar, ons gaan onder die vaandel van demokrasie. Ja, is daar verskillende gode en gelowe wat erken en mekaar gelykgestel word. Die mens, God en Satan. Dis verskillend. Het jy geweet dat die mens ook 'n God kan word? As mense aanhang en agter mense hardloop en hulle verafgod, die mens kan sy eie God word. Ons weet dit, daar's baie voorbeelde in die Bybel, soos Nebukadneser en Farao, wat hulle self as gode gesien het, voor mense gestel het en gedink het alles wat hulle het in die pragt. As ons kyk ook in die boek Daniël, hoe hulle self opgehemel het en mense hulle gesien het as gode, dink alles wat hulle bereik het in die lewe is te dank aan hulle self. Ons sien hoe baie mense hulle self geafgod, wat die mens homself verafgod, en dan natuurlik is daar die ware almagtige God, skepper van hemel en aarde, die God van Abraham, Isak en Jakob, en natuurlik Satan met al sy verskillende gode. Jy sien, op die einde van die dag is daar net een God, en al die ander godetjies en gelowe is alles pinpoint na een punt toe, en dit is Satan. Vertaal jy so, natuurlik kan 'n mens homself verafgod, hy het nie God nodig nie. Dit is waar hoogmoed vandaan kom en dit is die hoofrede hoekom Satan en sy bose magte uit die hemel uitgewerp is, omdat hulle opstandig en hoogmoedig teenoor God geraak het. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie. Nou baie van ons, die mensdom, die leierskappe van ons land en van die wêreld, vereer hulle self en sien hulle self as gode en gee geen eer en erkenning aan die God nie, en dan outomaties raak hulle hoogmoedig, hulle buig nie onder die gesag van God nie. Dis hoekom hulle kan so hard beloftes maak soos hulle wil en probeer hier blus en daar so, op en vandag val alles uit mekaar, want dit is hulle eie keuse om die God van Abraham, Isak en Jakob in kaste te bere, weg te bere, die Bybel te verbrand en te sê, weet jy wat, ek het jou nie nodig nie, kubai. Verstaan jy, dit is hoe baie mense, so dit is waarvoor demokrasie staan, baie, baie belangrik. Onder die vaandel van 'n godsvreesende regering is daar net een God, een geloof, een weg, waarheid en lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur hom, dis Jesus Christus. Hoor julle wat ek vandag vir sê, die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas, en natuurlik is daar een God wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is, en dis baie, baie belangrik, dat
Die Bybel is hard en duidelik. As jy jou Bybel oopmaak of jy kan 'n nota maak, vat 'n pen en papier en maak hierdie nota, dan gaan kyk jy na Deuteronomium 28 en jy gaan kyk wanneer seën God 'n land en dan gaan sien jy wanneer vervloek God 'n land. En dan kyk jy na Suid-Afrika of jy kyk na die res van die wêreld want hier's baie baie min lande wat God in elk geval op die voorgrond plaas en hom aanbid en dien. Ons sien ook die verdeeldheid wat tans in Jerusalem ook bestaan met verskillende gelowe. Mense is geestelik blind en doof en ons sien van ateëste tot die verskillende faksies in Christendom. Party mense glo nie eers in Christus in Jesus wat die Messias is nie. Baie van hulle verwerp hom en vervloek hom en dan natuurlik ook die ander geloof wat 'n absolute groot rol speel. So dis baie interessant om op die kantlyn te staan en te kyk wat tans in Jerusalem afspeel. Maar ja, kom ons gaan dan onder die vaandel van 'n godvreesende regering. Natuurlik was daar natuurlik 'n een God en een geloof, een weg, waarheid en lewe, Jesus Christus. En so ja, as jy na Deuteronomium 28 gaan kyk, sal jy sien wanneer seën God 'n land en wanneer vervloek God 'n land en dan gaan kyk jy daai skrif hier, dan sit jy hom op Suid-Afrika neer, dan kyk jy hoe lyk ons land. Dan vra jy vir jouself of ons land geseend is en of ons land vervloek is. Dit wat die Here nie net van elke persoon wit, bruin en swart vandag verwag nie, maar ook of jy 'n Christen of 'n ateëis of wat jy ook al glo, gaan kyk wat sê die woord. Die Bybel praat met elkeen van ons, dan kyk jy hoe lyk Suid-Afrika. Nou Jakobus 2:19 sê die Here, glo jy dat daar net een God is, dit is reg. Die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van angs. Nou wat doen ons? Ons is onder 'n demokratiese stelsel wat ons die hemelse God gelykstel aan aardse gode en almal het mos nou burgerregte of menseregte. Verstaan jy? Mense verstaan dit nie. En Eksodus 20 vers 2 tot 6 sê die Here hard en duidelik. Ek lees dit vir julle want die Here het op my hart gedruk om vir julle te bring. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel of van wat onder op die aarde of van wat in die waters onder die aarde is. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vader besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde slag van die wat my haat. En ek bewys my barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. My liewe broer en suster, ons kan nie voor ander gode aanbuig en ons hemelse God gelykstel met aardse gode. Weet, Christenskap is al uit die skole uit, dis al oral word dit uit die parlement uit, oral word dit uitgeskuif en verwag ons gaan vrug en seën en ons gaan vooruit boer en ons geldtrommels en ons juwele en al ons wat vir ons kosbaar en belangrik is, gaan floreer nie. Dis hoekom die diewe kom en dit steel en laat af geen vrug en seën nie buite. Alles val uit mekaar uit. Ons sien hoe word alles besteel en hoe lyk ons rivier, hoe lyk ons paai, alles val uit mekaar uit. Jy sal nooit vrug en seën in jou lewe hê terwyl jy die hemelse God gelyk gestel het aan aardse gode. En ek wil vandag vir die sê wat aan apartheid ook groot geword het. Dit is nie God se skuld dat die leierskap van apartheid swak keuses en besluite gemaak het nie. Verstaan jy, daar jy haal jou woede op God uit nie, maar daar sal op een of ander dag onder die groot vaandel van apartheid, die wolk wat oor Suid-Afrika gehang het, was nog steeds een God gewees. Maar toe die mense gaan vir enige stelsel van verlossing en vrymaking, toe gaan hulle vir die demokratiese stelsel, die wêreldse stelsel, waar hulle die hemelse God gelykstel met aardse gode, soos baie ander lande reg oor die wêreld doen, en dis hoekom ons in die gemors sit wat ons tans sien. Vertel, dit en nog baie ander faktore laat ons land lyk soos dit lyk, 'n wolk van duisternis wat oor hierdie land hang. As ons ook lees in Matteus 4 vers 10, toe sê Jesus vir hom, gaan weg Satan, wat daar is geskrywe, luister baie mooi, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Hierdie is 'n goeie woord vir almal wat demokrasie voorstaan. Ek gee nie om wat 'n politieke party jy is en wie en wat jy is, wat 'n kleur jou vel, wat 'n taal jy praat nie. Die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. En as die wêreld om wêreldspolities wêreldskorrek te wees, jou dryf om ander aardse gode
terwille van burgerregte, menseregte, gelyk te stel met jou hemelse God, wil ek vandag vir jou sê, jy's miskien vandag in 'n magsposisie met 'n doel en 'n rede om verantwoordelikheid te vat en 'n verskil hier buite teweeg te bring, maar jou keuse is om die wêreld tot deur wêreldse druk te soog in die hemelse God gelyk te stel met al hierdie valse bose gode hier buite wat niks anders op die einde van die dag as Satan en sy bose magte is nie. So ja, elke knie gaan buig en elke tong sal bely. En dis ook om baie kere gee die Here baie mense mag en gesag en baie mense talentvol, baie mense is en baie mense sê oor ikone wat hulle goeie rugby spelers is of goeie atletiek doen of goeie cricket speel, maar jy weet wat, jy kan dit ook gebruik tot voordeel om 'n positiewe verskil hier buite teweeg te bring. En dis 'n geleentheid wat jy het wat ander mense byvoorbeeld het, en as jy dit as jy die pap van die skimbord af laat val, is dit jou eie skuld op die einde van die dag. Jy het 'n geleentheid, jy het 'n kans, en dit gaan oor watter rigting ons beweeg. Kom julle agter terwyl ek deur hierdie leerstelling praat, hoe ver ons weglewe van die Here af. Hoekom ons sit in die gemors, alles val uit mekaar. Kyk hoe lyk ons hospitale. Kyk hoe lyk ons polisiediens. Kyk hoe lyk ons weermag. Kyk hoe lyk ons skole, man. Kyk hoe lyk ons universiteite. Nee, my liewe broer en suster, ek dink dit is logies, dat geen mens, ons kan eenvoudig nie verder so aanploeter nie. My liewe broer en suster, as jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, drink jou koppie koffie en koppie tee, luister baie mooi, as jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee verskillende koninkryke, twee verskillende koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. Dit is die geestelik, dit is alles geestelik. God en Jesus, ons koninkryk, die wat Christen is, wat glo in die almagtige God, en dan kry jy die ander koninkryk, dis Satan en die Antichrist, die bose koninkryk, wat lynreg teenoor mekaar staan. Dis hoe dit lyk in gees, en dit is waaroor alles hier buite gaan. My liewe broers en susters, dis waaroor alles hier buite gaan, oor daai twee geestelike koninkryke. En dis hoekom jy, as jy lou is, gaan God jou uit jou mond spoeg, want jy kan nie wysbeen in elke koninkryk verdeeld wees nie. Verstaan, jy is of warm of koud, klaar, enough story. Jy kan nie in die middel rondhang en polities wêreldskorrek wees om mense te please nie. Nee, jy staan op vir geregtigheid en regverdigheid, staan op vir jou God, en al stem daar twee mense vir jou uit die hele verkiesing, het jy ten minste opgestaan, jy kan voor Jesus een daar staan, jy hoef nie voor hom te haak, jy kan sê, Heer, ek steek my hande op, ek het my beste vir jou gedoen, ek het probeer 'n verskil maak, dis al wat saak maak, so dat jy rus en vrede in jou hart kan kry, baie, baie belangrik. Daar bestaan nie iets soos 'n demokratiese Christen nie. Hoor julle wat ek vandag sê? Nee, my liewe broer en suster, jy is of warm of jy is koud. Jy kan nie iets van alles wil wees nie, want dan is jy 'n hypocrite, jy's 'n skynheilige, verstaan jy, jy's wolf in skaapklere, jy wil jou brood aan albei kante gebod en jy wil hemel toe gaan, maar jy wil die wêreld ook geniet, jy praat jouself dronk, jy's 'n dwaas, verstaan jy, dit waaroor die woord gaan, die woord sê, as jy lou is, sal God jou uit sy mond uitspoeg. Elke van ons het 'n baie groot verantwoordelikheid, as dit by hierdie aspek van ons geloof kom, veral wanneer ons stem, dat ons kyk, wat doen ons, dat ons verantwoordelikheid vat vir wat ons doen. Maar baie mense is geestelik blind en doof, hulle stem net vir 'n stelsel, omdat hulle voordele put daaruit, en dat hulle omgekoop word, en hulle verstaan nie, hulle hou hierdie mense in praktyk, en hierdie mense is besig om ons skole, ons kinders, ons lewens, ons ou mense te verwoes. Alles wat opgebou is, dat apartheid sleg wees soos dit wil, en baie mense sê, o, daar dinge gewerk, ons het gebou, ons het nie afgebreek nie, kyk hoe lyk alles, kyk hoe lyk ons treinstasies, kyk hoe lyk ons paaie, man, ek bedoel, dit is skokkend, dit is absoluut skokkend, kyk hoe lyk ons hospitale, as ons kyk na ons kinders, onder demokrasie, is lyfstraf uit die skole uitverban, en uit huise uitverwyder, onder demokrasie. Kinders het nou menseregte, so disrespek, wetteloosheid en wanorde is aan die orde van die dag. Geen respek vir die gesag wat bo jou geplaas is nie. Die kinders het geen respek vir gesag meer nie. Hulle het geen wetlike plig en orde in hulle harte, diensgetrouheid. Godsdienst word stadig maar seker uit die skole uitgefaseer. Hier is 'n paar skole wat dit nog probeer opbou, en probeer opbou, en die Here probeer deel maak van die skole. Maar hoe verder, as ons nie reg stem nie, as ons die hele tyd wat hierdie ouens ingestem, gaat hulle jou later heeltemal godsdienst aan die skole af uit, want dan mag jy geen geloof by jou ander ene stel nie. Verstaan julle?
mense die erns hiervan, dit is verskriklik belangrik, dat ons mense die Here sal gaan opsoek en reg sal stem. Jy kan nie meer jou geloof op 'n ander af forceer nie. Dis waaroor dit gaan. Dis waaroor demokrasie gaan. Maak nie saak watter party jy voorstem nie. As dit 'n demokratiese party wat stem vir demokratiese regte, wil ek vandag vir jou sê hardloop, jy is heeltemal totaal en op die verkeerde plek. Onder 'n godvreesende regering bring lyfstraf en dissipline terug volgens die riglyne bepaling van God se woord. Dit is waarheen ons moet beweeg. Ons moet dissipline en selfs lyfstraf terugbring volgens perke in sekere perke terugbring volgens die riglyne bepaling van God se woord. Die werk Dit werk, omdat God die skepper van hemel en aarde is. Hy die mens geskape. My liewe broer en suster, hy weet wat die beste vir ons allemaal is. Hy het ons allemaal geskape. Weet jy wat? Ek sê nou die dag vir 'n ander ouer paar, wat ek gesels, dan weet elke ouer hier buiten, dink sy kind is die beste, en hy moet die mooiste, en hy is die enigste, en weet jy wat, wys my een ouer, wat die dink sy kind is die mooiste, en die beste, en elke ouer gee om vir sy kind, en wil vir hom die beste, en nie. Maar jy moet een ding vandag as ouer baie, baie mooi besef, daai kind behoort nie aan jou nie, hy is aan jou geleen, hy behoort aan God, God is die skepper van jou aarde, hy het jou daai kind gegee, nie om met geld dood te gooi en om te verafgod nie, maar om groot te maak volgens die riglyne bepalings van God se woord. My lieve broer, sister, ons mis die Bybel totaal en al. Hoor wat ek vir jou sê, ons maak afgode van kinders en ons forceer ons kinders om sekere, ons dryf hulle, want hulle moet wees soos ons hulle wil hê. En verder gooi ons hulle self dood met geld en kinders word later soos ornamente, soos besittings, kyk hoe gaan dit, met matriekafskeide, kyk hoe gaan dit met sporttoere, kyk wat die gelde word uitgehaal, vir kinders om te gaan toer, kyk wat kos kriket bestelle en goeder, wat van die mense wat die geld het, wat van die arm is, niemand worry oor die mense nie, en weet jy wat, ons is besig, hoor het, skryf vir vandag neer, Kurt Jordaan sê, ons is besig om 'n groot monster vir ons te skep, met hierdie dinge wat, die skole, morgen wil ons nie meer Durban of Kaapstad toe toe, nou wil ons oor see gaan, en weet jy wat, hulle stuur 'n omsetbrief uit, en mama en papa moet spring, en weet jy wat, as jy nie jou kind kan voorsien nie, dan moet in die skaduwee van ander kinders vertrap en bespot word, ons is besig om groot monsters groot te maak, terwyl ek nou praat van ons kinders, ons is besig om 'n probleem te skep, wat ons later gaan opeet, wat heeltemal in ons gesigte gaan ontplof, hoor wat ek vandag vir jou sê, so ja, my raad, ons sal moet stem vir Jesus Christus, stem vir my, stem vir Jesus Christus, ons bring lyfstraf terug, ons gaan onder 'n godvreesende rigting, een God, en ons vra Here, ons wil dissipline in ons skole, kyk hoe word ouer onderwysers geslaan en geminnag, kyk hoe word hulle vermoor in die skole, kyk hoe maak kinders net wat hulle wil, kyk hoe lyk hulle, kyk hoe beklei hulle, geen respect, kyk al die onsedelikheid en seksualiteit in skole, kyk hoe rof gaan dit, kyk al die pornografie in skole, my liewe broer en sister, hoe wil jy 'n samelewing oopmaak en opvoed in sulke gemors? Nee wat, ons sal moet baie, baie vanaf wakker skrik, met alle respect gesê, as ons kyk na ons ou mense, onder demokrasie, word in baie gevalle van hulle verplig om deur ander bevolkingsgroepe behandel en versorg te word, deur stakings en rebellie en opstande word ons ou mense soms aan die uiterste haaglike toestande blootgestel, ouwe tehuise word deur werknemer verplig en gemanipuleer om volgens hulle vereistes die spesifieke oorde of ouwe tehuise te bestuur. Een skandelike R1700 min of meer, een staatspensioen word betaal. Wie kan werklik van sulke klein geld lewe? My liewe broer sitter, kyk hoe duur is die wêreld hier buite. Ons is besig om ons ou mense te vertrap en ons gee hulle nie die rus en vrede wat hulle toekom die dag op hulle ou dag nie. En ons sit met hierdie mense wat ongevoelig is, jy weet, jy kan nie 'n dokter wees, jy kan nie 'n verpleegster wees, jy kan nie met ou mense en kinders werk, as jy nie die liefde van God in jou hart het, en omgee vir daai persoon nie, jy weet, die woord sê, as jy wil eers te staan in Godse koninkryk, moet jy bereid wees om ander te dien, jy moet nederig, sagmoedig wees, jy moet soos Jesus bereid wees om voete te was, daai type mense is, ek wil amper sê wonder, dis weerlose mense, wat afhanklik is van die mense wat hulle bedien. Daai mense sit die tools neer, of het nou in die hospitaal is, of by die ouwe thuis, of by die kinderhuis is, hulle sit die tools neer en hulle gaan staak. Hulle het nie een saak nie. En hoeveel mense het al hulle lewe verloor ten koste van hierdie demokratiese stelsel. Daar is baie bloed op hierdie regeringse hande met alle respect gesê, en allemaal wat daarvoor gestem het, op die ou einde van die dag. Maar
deur onkunde ook en 'n gebrek aan kennis kom, gaan 'n volk ten gronde, gaan 'n land ten gronde, definitief. As ons onder 'n godvreesende regering, volgens die Bybel, moet 'n regverdige salaris vir 'n regverdige dag se werk betaal word. Dis hoe dit staan in die Bybel. Daar moet respek vir mekaar wees. Jy moet jou werk doen tot ere verheerliking vir jou van jou Vader wat in die hemel is. Respek vir ou mense, weduwees, weeskinders, weduwees, lê baie naby aan die Here se hart. 'N Land moet kyk na sy kinders, na sy ou mense. As ons kyk weer eens na werkgewer, werknemers ook, as ons kyk na die werkers, ons sien hoeveel staking ons land, onder watse stakings hierdie land deurgaan, hoe ongelukkig mense is, en hoe hulle tooi en alles afbrand en beskadig. Skies tog, onder demokrasie word, vertel jy, die werkgewer, werknemers verhoudings met mekaar word deur unies, onder demokratiese stelsel word hulle deur unies gemanipuleer, en deur stakings en opstande in 'n hoek vasgedruk. Die unies besluit wanneer jy werk, wat jy betaal word en wanneer jy gefire word. Hulle wil jou besigheid bestuur, hierdie unies. Hulle wil jou vertel wat binne jou besigheid moet gebeur. As hulle nie kry wat hulle wil hê nie, dan stook hulle die werkers op om te staak. Dis nou waar alles verbrand en beskadig en vernietig word. Geen respek nie. Alles manifestasies van Satan af. Optredes uit die put van die helle. Julle hoor wat ek vandag vir julle sê. Môre gaan die besigheid onder of die betrokke persone verloor hulle werk, dan is die unies nêrens te sien om daardie mense te onderhou of vir hulle kos te gee nie. Nêrens word daar werk vir hulle gesoek nie. Alles is een baie groot bose kringloop, my liewe broer suster. Iewers is jy geboek om tot 'n val te kom onder hierdie demokratiese stelsel onder unies. My liewe broer en suster, kyk wat het van Eskom, Denel, SAL, Prasa, Transnord en so voorts geword. Alles is in die grond en gestaak, besteel en bestuur. Geen vrug en seën kan in hierdie manier van optredes gesien word nie. Jy kan dit sien, ek bedoel dit spreek boekdele. Weet jy wat? Geen mens gaan vir my sê, hoe moet ek werk, waarvoor moet ek werk, wanneer moet ek staak, geen mens nie, ek werk en ek doen my werk tot lof en eer van die Here, en hy sorg vir my, hy kyk vir my, en as ek nie hou van my werk, dan doen ek aansoek vir 'n nuwe werk, ek spreek seën, ek bid daaroor, as die Here dit vir my gee, gaan werk by die volgende plek, maar omdat ek nie my sin kry, wil ek alles net verbrand en beskadig en vernietig, en die plek toesluit, en allerhande racistiese uitsprake maak en op die mense afdoen, dit werk nie so nie, my liewe broer, sister, ons land is besig om 'n absolute groot prys te betaal, want mense is nie meer lus vir hierdie gemors nie, hulle is nie meer lus daarvoor nie, onder 'n godvreesende regering, volgens die Bybel, moet 'n regverdige salaris vir 'n regverdige dag se werk betaal word, dan moet respek vir mekaar wees, jy moet gelukkig wees, jy moet lekker kan werk, nie almal kan direkteure, eienaars en baase wees nie, daar was nog altyd mense wat vir ander mense gewerk het, van die begin van die Bybel af, tot waar ons vandag trek, is daar nog altyd mense wat vir ander gewerk het, jy moet jou werk doen tot ere verheerliking vir jou Vader wat in die hemel is, moet nooit ondankbaar of geldgierig wees nie, ek sê dit weer, moet nooit ondankbaar of geldgierig wees nie, as jy nie van jou werk hou nie, gaan soek iets anders, so maklik soos dit, nou my liewe broer en sister, tydens hierdie leertal wat ek so alle by mekaar sê, was daar net 'n paar goed wat op my hart gelê het, wat ek net vinnig net voor julle wil gesels. Ons Christene het die mag om hierdie land te verander. Hoor julle wat ek vandag vir sê? As ons kan kyk na die regering, na die party wat ons wil stem, dat die party vir een God staan onder een geloof, en die Bybel is ons fondament, riglyn en kompas, dan kan ons Christene opstaan en sê, weet jy wat, as ons kyk net na pornografie, my liewe broer en suster, pornografie verwoes baie huwelike, baie vrouens, baie mans, baie kinderse lewens, ons kan dit stop, dan gaan baie mense sê, man, jy sal dit in jou hele lewe nie stop, weet jy wat, nie ek nie,
maar my God kan, want by God is alles moontlik volgens Lukas 1 vers 37. Ons het die mag, die Christendom, om Engels te sê 80% van hierdie land is Christen, maar nie almal is commit nie. Hy is baie Christen in die land, maar ons sal moet terugbeweeg na een God toe, en ons gaan moet staan op Bybelse waardes. As jy kyk na pornografie, wat sê die Here oor pornografie? As jy oor jou van God afvallig maak, ruk het uit as wat jou hele lichaam in die hel beland. Jou oor is die venster van jou siel, en jy besoedel jou met hierdie gemors, en morgen sit jy met molestasies en verkrachting en betastings, en mans wat nie by hulle huwelik beloftes hou, en vrouens wat nie by hulle huwelik beloftes, omdat hulle besoedel word in hulle gedagtes en denke, om te gaan bekeer wat nie aan hulle behoort nie. My liewe broer, sister, Matteus 13 vers 41 en 43 gee die Here, het die Here op my hart gedruk om vir julle te gee wat dit aan betref. Luister, almal, as ons net kyk na pornografie, hoeveel van die mense is struikelblokke in ander mense se lewens? Hoor die woord van die Here, Matteus 13 vers 41 en 43. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder. Hoor baie mooi, almal wat ander mense in sonde laat val het en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi, daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vaders kitter soos die son. Wie ore het, moet luister. My liewe broer en suster, as jy pornografie aanstuur, of jy trek iemand in, of jy is deel van die pornografiese materiaal wat jy uitstuur, is jy 'n struikelblok in baie mense se lewens. En hierdie skrif gaan teen jou getuig op die dag van oordeel. Ek sê dit reguit vir jou, die Here het dit op my hart gedruk. As ons kyk na moord en abortie, oorlog, plaasmoorde, as ons kyk na al die moord in ons land, my liewe broer en suster, hoeveel van julle het al voor grafte gestaan, wat julle geliefdes verloor het aan die hand van selfmoord en selfs moorde in die stede, in die, op die plase, in die plakkerskampe, op die Kaapse vlaktes, hoeveel aborties is daar? Aborties is niks anders as moord, en die regering wat ons tans bedien, wat hierdie land regeer, keer dit goed. Hulle keer aborties goed, wat niks anders as moord is nie. En dis ook, weet jy wat, die politieke wil is nie daar, om al die moorde in ons land uit te sorteer. Ons sien elke dag, as ons die nuusblaaie oopmaak, hoeveel mense word vermoor in hierdie land. Dit is asof die politieke wil nie daar is om dit uit te sorteer. Ons sal moet terugbeweeg. Ons sal moet terugbeweeg na 'n godvreesende regering toe. 'N godvreesende regering wat deur God gelei word om hierdie misdaad te stop en hierdie aborties te stop in Jesus Christus se naam. Ons kan nie dit goed praat nie. En dis waar apartheid ook op die einde van die dag tot 'n val gekom het, is deur die oorlog, die grensoorlog. Baie mense, God het nie vir hulle gesê, gaan skiet mense dood, hulle het na mense geluister en na regerings en valse politieke leiers. Dis hoekom hulle opgeëindig het, waar hulle opgeëindig het, omdat hulle moord gepleeg het. Die Bybel sê, jy mag nie moord pleeg nie. Klaar, God sê nie maar nie, hy sê, jy mag nie moord pleeg nie. Op die einde van die dag gaan ons verder aan, as ons kyk na al die verkrachtings, Here, weet jy hoeveel vrouens en kinders, dogters, meisiekinders werk ons in die bediening wat gemolesteer en verkrag en betas is? My liewe broer en suster, jy kan nooit weet hoe dit voel as jy nie 'n vrou is, as jy nooit deur daai emosie gegaan het, deur daai skok gegaan het nie. Geen mens verdien dit, ek sê altyd, ons lewe in 'n dieretuin, wat mense, veral, wat hulle net reg toe eien om vrouens te verkrag en te misbruik, en dis ook vir jou sê, dit gaan net erger word, dit gaan erger word, as ons verder onder hierdie politieke juk aanbeweeg. Demokratiese systeem is 'n vervalle systeem, ons sal moet terugbeweeg na een waardige God toe, een geloof, een Bybel, 'n leier wat opstaan, wat sê, weet jy wat, al stem twee mense van my in hierdie verkiesing, maar ek en my hy sal die Here dien, en hy kan ten minste opstaan en sê, Here, jy het my die mag gegee om voor te stap, ek staan vir een God, en ek gaan jou uit die kas uithaal, ek sal nie submit onder geen ander gode of wêreldse druk nie. Sien julle, dit is baie, baie belangrik. Ons sien al die dwelings, hoeveel dwelings veroorsaak soveel ongemak en seer binne ons huise, alles vertaal weer eens, die politieke wil is nie daar om dit uit te sorteer nie, dit is siek, ek sê vir julle, dit is 'n groot probleem, dit is boos, dit sluk ons kinders in, jong kinders, 'n valse geloof in afgodsdienste, hoeveel ander geloof is in hierdie land, afgodsdienste, wat vrylik hier buiten kan bid en hulle dinge doen, as jy sien dat poppie een tempel by die volgende een op, dit gaan al te lekker, ons sien hoe ons eie huidige president daar gaan sit en buig het saam met die moslim geloof,
Vergewe hom, Here, want hy weet nie wat hy doen nie. Hy's geestelik so blind en doof. Maar dis die probleme waarmee ons sit. En baie mense hier buite kan sit omdat hulle geestelik blind en doof. Hulle verstaan nie waarvoor hulle stem, waar hulle kruisie trek nie, my liewe broer en suster. Dit is wat die demokratiese bestel so gemors maak. As ons kyk na die diefstal, kyk hoe lyk dit van bo af in die regering reg deur tot onder. Hoeveel mense doen oneerlike besigheid? Hoeveel mense byt mekaar uit in besigheid? Hoeveel bedrog en skelmigheid is ons in ons munisipaliteite, in ons howe, in ons regerings. Ons sien elke dag en pop 'n nuwe een uit wat vir korrupsie gesoek. Weet jy wat, ons land is siek. Ons land is siek, dit is wat die duivel is, Johannes 10:10, hy het gekom om te steel en te vernietig en dood te maak. Dis wat hy doen, gaan lees dit. As ons kyk na homoseksualiteit, my liewe broer en suster, luister baie, baie mooi. As jy vandag 'n Christen is, of jy 'n Christen is wat in sonde is, bly volhard, en of jy 'n Christen is wat passievol is, wat opreg is voor die Here, wat jou sondes bekeer en dagliks in God se perfekte weerbeelde wandel en die Bybel gehoorsaam. Ek wil vandag vir jou sê, op die ouder vrydag moet jy kyk na die groter prentjie in Suid-Afrika. Dit begin alles by die God wat ons dien. Daar's een God. Jy kan nie God en ander gode dien nie. Jy dien een God. Alraai, baie belangrik. Nou onder demokratiese bestel is daar 'n klomp gode in beheer. En ons sien dit in die land, dis hoekom alles uit mekaar uitval. Ek wil vir almal, elke homoseksuele persoon vandag sê, jy het jou eie lewe, en wat jy doen is nie my probleem nie, jy gaan verantwoordelikheid neem vir jou keuse, jy gaan voor God staan, en jy gaan rekenskap gee, is nie my werk om jou met stokke te slaan, jou te veroordeel of met klippe te gooi nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, nee, dat Baie mans en vrouens het al seer gekry binne ons kerk omdat hierdie dinge verkeerd hanteer word. My liewe broer en suster, daar is 'n waarheid en dan is daar 'n halwe waarheid, maar die volle waarheid van God se evangelie vind nie in ons kerke plaas nie. En dit is waar bevryding inkom. Ek wil vir elke liewe persoon wat in homoseksualiteit vasgevang is, die volgende skrif gee. En die Here druk dit sterk op my hart om dit vir julle te gee. En dit is Markus 5 vers 1 tot 20, die besetene van Gadara. Ons almal ken daai skrifwoord in God se Bybel, Markus 5 vers 1 tot 20. Daar sal jy lees, as jy in homoseksualiteit vasgevang is, gaan kyk daar, daai ou het tussen grafte gelewe, nee. En toe Jesus Christus daar aankom, toe lieg jy jou deur daai man gemanifesteer. En hulle het hom met ketting probeer vasmaak en hy was verwilderheid in die begraafplaas gebly. En weet jy wat, Jesus Christus dryf daai boosheid uit daai man uit binne die varke in, nee. Toe is daai man 100% normaal soos ek en jy is wat vandag na hierdie ding luister. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, ons kerke is geestelik blind en doof en die echte suiwer evangelie, bevryding en sonde bly vind nie eers in ons kerke plaas nie. Waar sê weet mense nie eers wat is sonde nie, want niemand leer dit vir hulle nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, dis alles geestelik. Onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vleesheid. En daar's 'n wortelprobleem, daar's 'n rede hoekom 'n persoon is. Ons moet nooit glo dat God 'n mens so skape of jy so gebore het. Daar's 'n doel, daar's 'n rede, daar's Johannes 8:34 sê die Here, as jy in sonde leef, as jy 'n slaaf van die sonde. In Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. So Satan misbruik jou as 'n vesting om sy vuil werk te doen. Maar Johannes 8:36 sê die Here, eers as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. My liewe broer en suster, dit is iets wat nie in ons kerke erken word. Dit gebeur bitterlik baie, baie min. En min mense is geroep om daai werk te doen. Maar ek is hier vandag om enige ou met stokke te slaan en te oordeel met klippe te gooi. Ek sê vandag vir jou, jy kan 'n Christen wees, glo in Jesus Christus, maar jy's in daai sonde vasgevang. Outomaties op die ouder van die dag, as jy gaan stem hier buite, moet jy stem vir een God of jy moet hande vat met 'n demokratiese regering wat alles goed praat hier buite en alles wat sleg is goed praat. En ek sê vandag vir jou, jy gaan die Here nie so dien nie. God se genade is onbeskryflik groot, ja, maar die woord sê ook, gaan uit in sondig nie ween nie. Jy moet jou sondes kan erken en bely en daarvan af distansieer en dit bewys met daar wat by jou bekering pas. 2 Korintiërs 7 vers 1 sê die Here vir jou, dat jy moet geestelik en vleeslik gereinig word, want die beloftes is vir almal van ons daar.
jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees, dat jy moet sondebelydenis doen en jy moet bevryding vang. Met sondebelydenis werk ons in die vlees en met bevryding werk ons in die siel en gees. Maar ja, ek gaan nie te veel daarop hamer nie, maar dit is goed wat in ons land goed gepraat word en dit is teen die wil van God, totaal en al. Dit is 'n gruwel in God se oë. En op die einde van die dag as jy deur God se oë na die wêreld kyk, is dit Satan wat 'n bespotting maak van God se skepperswerke. Dis niks anders as dit nie. En op die einde van die dag gaan ons moet begin self ondersoek doen en tekenbord toe gaan. Ek praat omdat dit my werk is, omdat ek omgee, omdat ek lief is vir jou, omdat jou siel vir my God belangrik is. Maar as jy wil met 'n sondevol hart en jy is gelukkig daarmee en jy wil nie bekeer, jy wil nie wegdraai nie en jy beskuldig my van ek oordeel, hoe moet ek oordeel as ek in die woord van God uit praat? As ek, om vir my te sê ek oordeel, sê so goed, jy sê God oordeel, want ek praat uit die Bybel, dit is die Bybel wat sê, dit is 'n gruwel in God se oë, dit is die Bybel wat sê, so 'n persoon sal nie die koninkryk van God ingaan nie. En dis ook vandag vir jou sê, ek bedien met liefde, verstaan jy, en ek bedien met omgee, nie met blindheid nie, baie, baie belangrik. My liewe broer, suster, ons gaan net verder aan, onder die demokratiese regering, kyk al die egskeidings, kyk die huwelike van 1994, hoeveel egskeidings daar is, disrespek vir man en vrou, vir huwelike, geen respek nie, daar is geen respek vir huwelike nie, wat deur God homself ingestel is, deur man en vrou nie, ons sien die begeerte en gierigheid, wat die ander een niks gun nie, wat allemaal begeer, allemaal wil die beste wees, allemaal wil die enigste die beste hee, weet jy wat, dit is asof mense geestelik siek geword het hier buiten, kyk al die werkloosheid, kyk al die wetteloosheid hier buitenkant, my liewe broer en suster, verkeersreëls en landswette, weet jy wat, gaan kyk, gaan stop by 'n stopstraat, 'n stopstraat het in die nuwe demokratiese regering in 'n toegeteken verander, want niemand stop hier, niemand respekteer, ek weet, dit is iets simpel, maar gaan kyk wie jaag oor die stopstraat, wit, bruin en swart, jy kan nie een afsonde nie, weet jy wat, ek wil so ver gaan om te sê, daar is geen verskil tussen hemelse mense en wereldse mense nie, weet jy wat, nie allemaal is goddeloos nie, maar wetteloosheid nie, vier hoogte in ons land, en dit is alles wat gepaard gaan met die antichrist, wetteloosheid, gaan lees jou Bybel, dit is waaroor het gaan, mense het geen respect vir verkeersreëls en landswette nie, wat toch van hulle regering, as ons kyk na ons kerke, die nuwe wetgewing wat afgedwing word op ons kerke, die regering wil vir jou besluit wat jy binnen 'n kerk kan sê, wat jy binnen 'n kerk moet doen, en as jy dit nie wil doen, dan kan hulle jou verplig, of hulle wil jou in die geregshowe gaan aankla of jou toesluit. Ons leef in 'n siek wêreld waar Satan deur mense werk om ons monde toe te maak, om God se mond toe te maak binnen ons kerke, en ongelukkig baie van die hypocrites, kyn heilige christene, vat het as vanselfsprekend, hulle het nie saak daarmee nie, tot jy eendag wakker word, of wanneer jy eendag voor 'n graf staan, wat jou ma, of jou pa, of jou kind vermoor is, of jou vrou verkracht, of jou kinder verkracht, dan wil jy huil, dan wil jy moan, maar weet jy wat nie, daar waar jy moet opstaan, en begin gesag, autoriteit vat, en die Bybel uitvoer, en uitlewe, en ondersteun, is jylle nergens te sien nie, dit is vir my partij keer, verbasend, my mond hang oop om te sien hoe swak ons christene geword het, ons dink, ons wil een gebed opsê en God moet spring, maar ons wil absoluut niks doen nie, ons wil niks doen nie, en weet jy wat, dit walg my om te sien hoe ongevoelig mense geword het, vooral christene, hulle lewe of die Bybel nie bestaan, het nie 'n saak met God, maar weet jy wat, as jy doodgaan wil jy hemel toe gaan. Ons het groot probleme, hoor julle wat ek vandag vir julle sê, ons het groot probleme omdat ons dink God is ons chommie, dis hoe ons God wil aanbid en nie, ons het geen respect en eerbied vir hom nie, en dis hoekom ons in die gemors sit wat ons sit, terwyl ek daarmee bezig is, kyk onder die apartheidsregering, daar was 'n sabbatdag, daar was 'n dag wat niemand mag gewerk het nie, 'n sondag, weet jy wat, kyk hoe lewe ons onder demokratiese, allemaal werk 7-8 dae week, en weet jy wat die ergste van alles ons christene geniet het, ons ondersteun dit, weet jy wat, ons mense so geestelik blind en doof, ons het God versaak, ons het hom verwerp, ons het hom weggegooi, dis 'n gebod in die Bybel wat die Here sê, moet jou sabbatdag heilig, my liewe broer, suster, of jou op 'n saterdag of 'n sonderdag is, dit gaan oor wat in die hart aangaan, dit het nie weggeval, jy moet dat geen mens vir jou sê, dit het weggeval, die wetting gebooi het weggeval, jy gaan lees, Matteus 5 vers 17 tot 20, eindelijk wil ek om sommer self lees, terwyl ek met jou praat, kry ek my Bybel, want ek wil het vir jou lees, ek wil hee, vat een slikkie van jou koppie tee,
hier maak ek sommer by die skrif oop, bewys net die Here wil hê ek moet dit lees. Hy wil hê julle moet hoor wat ek nou gaan lees. Maak toe jou oë. Luister baie mooi, sien vir Jesus Christus voor jou staan, daar waar hy praat, by die bergrede. Luister nou mooi wat sê hy, sien vir Jesus Christus as daar, maak toe jou oë. Moenie dink, dit is Matteus 5 vers 17 tot 20, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, dis Jesus wat hier praat. Die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, weet jy wat wil ek sê? Ek wil sê game, set and match. Klaar, end of story. Daar is niks verder te verduidelik nie. As jy 'n predikant of 'n dominee of 'n pastoor is, wat vir mense sê die goed het alles weggeval en al, vat verantwoordelikheid. Maar weet jy wat, jy gaan op die einde van die dag voor die Here staan en rekenskap gee vir die mense wat jy in die hel ingelei het. Maar weet jy wat, as een blinde ander blinde lei, val al twee in die gat. Dis wat die woord van God ons leer. Jakobus 3:1 sê die Here nie almal moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word as ander mense. En ek sê vandag vir jou, daardie woord, daar het Jesus Christus gepraat, gaan lees om in watse vertaling jy ook al wil praat. Doen jouself 'n guns, gaan lees dit in die Grieks. Gaan lees dit in die Grieks, maar stem, luister na God se stem, dat hy jou lei in waarheid. Daar die Here gepraat, jy het gehoor. Respekteer jou dag van die Here. Ons sien hoe goddeloos en heiden hierdie regering is. Hulle worry, hulle sal 10 dae 'n week ook werk as hulle kan, want vir hulle gaan alles oor geld. Hulle het geen respek vir God nie. En ek sê dit met baie respek natuurlik. Kom ons gaan aan. As ons kyk na ons hospitale, ons sien hoe val alles in die hospitale uit mekaar het. Ons sien die buitensporige pryse vir mediese fondse en pille en behandeling. Dis absoluut skokkend hoe mense besigheid maak met God se skepingswerke. Weet jy wat, wat het die barmhartige Samaritaan ons kom leer? Wat het die Here ons kom leer? Hoe moet jy optree teenoor jou naaste? Hoe moet jy mense behandel? Weet jy wat, kyk hoe gaan ons, ons byt mekaar uit man, dit is wat ons doen. Weet jy wat, vandag kan jy miskien medies weet, bekostig, maar weet jy wat is sat realiteit, jy die dag van jy dit nie meer kan betaal nie. Ons sien hoe uitbuitend hulle is, ons sien hoe wil hulle nou tot die inspuitings op mense afforceer. Weet jy wat, hoe arrogant. Ek sê vandag vir julle, ons is ons eie grootste vyand. Die mediese fonds het 'n monster gemaak van gesondheidsorg. Hoor wat ek vanaf hier sê, weet jy wat, ons skole is volgende. Hulle maak monsters van ons kinders. Hulle maak besighede van God se kinders. En dit, ons is besig om 'n monster groot te maak, wat ons allemaal gaan byt aan die hand. Of jy wit brein of swart is, want weet jy wat, die skool besluit, ek gaan Amerika toe, hulle stuur 'n briefie uit en die ouers moet spring. En weet jy wat, kyk hierdie matriek afskeide. Kyk wat betaal vir matriek. Kyk al die rokke, kyk al die stravaganza, nee. Weet jy wat, nie een van die mense draai om en sê, weet jy wat, wat van die arm is nie, wat van die kind wat dit nie kan bekostig nie, want hulle het nie 'n saak daaroor nie, hulle is besig om 'n monster groot te maak, wat julle op die einde van die dag gaan byt, omdat ons dink, dis ons kinders, ons mooi kinders, is dit me, myself and I, en julle kom hier by die mees belangrikste aspek van ons geloof uit, om ons kinders te leer van die Here, te sorg dat hulle verhouding met God het nie. Dis God se kinders, dis nie jou kinders nie. Hoe vinniger jy dit op jou hart dra en laat dit insink binne jou denke, en hoe beter vir jouself, want jy gaan rekenskap gee van die manier hoe jy daai kind groot gemaak het. En ek sê dit met baie baie groot respek. Kom ons gaan aan. As ons kyk na ons begrafplaas, my liewe broer en suster, ek weet nie wanneer laas was jy na 'n begrafplaas toe nie. Maar blykbaar is dit so gevaarlik. Jy kan amper vir jou geliefde bietjie gaan sit daar en net tyd spandeer daar, huil en rou of ween oor 'n persoon, wat hulle beroof jou daar. Mense word daar aangerand en selfs doodgemaak. En wat 'n tye lewe ons, waar daar geen respek is vir die dood nie. Dit is skokkend, my liewe broer, suster, dit is hoe demokrasie lyk. Dis waarvoor baie van ons mense stem, en ons kom dit nie eers agter nie. Kyk hoe lyk ons dorpe en ons stede. Kyk hoe vieslik en verval en verwoes lyk. Lyk alles, kyk hoe stink die dorpe, kyk hoe lyk die papiere rond, kyk hoe lyk die gebou, die goed word nie in stand gehou nie.
Dis absoluut skokkend om te sien hoe val alles uitmekaar het en elke liewe persoon maak sy oop en besluit vandag maak ek 'n besigheid oop. Sommige so op die hoekie van die straat maak hy nou sy vrugte of sy blomstalletjie oop en nou doen ons besigheid. Terwyl ander mense hard betaal en huurgeld moet betaal om 'n besigheid te kan maak. Weet jy wat? Ons is verantwoordelik vir ons eie val. Met alle respek gesê, ons Suid-Afrika lyk later soos al hierdie Afrika lande. Dit lyk soos Dit is 'n plakkerskamp in die dorp en steed, daar is geen respek nie. My liewe broer, sister, ek sê nie hier deur. Ek het nie gevoel vir arme mense. Ek sal my laaste gee vir arme mens. En ek is 'n groot voorstander om vir hulle volgens wet en orde 'n ordentlike stuk grond te gee ten minste hulle te help want hulle is ons weerlose mense. Dit is nie lekker nie. Wanneer laas het jy honger gelei? Wanneer laas het jy in 'n blikhok geslaap? Wanneer laas het jy koud gekry wat jy nie klere het, wat jy nie werk het nie? Jy kan nie saam met daai mense praat as jy nog nooit daar was nie. Dit is, ek het soveel deernis vir hulle, maar alles moet volgens wet en riglyne van God se woord gaan. Verstaan my punt baie, baie mooi. Ons kan nie net almal, as almal net in hierdie land maak soos hulle wil, hoe gaan die plek lyk? Soos 'n dieretuin. Dit is nie reg nie, my liewe broers. Sit ons sal moet begin opstaan vir wat reg is. Volgens God se woord sal ons moet staan en sê, Here, kom help ons. Ons is nie onsensitief teenoor die armes nie. Om die waar sê, is armes baie naby aan die Here. Baie naby aan sy hart. Maar ons moet mekaar bou en mekaar ondersteun. En dit begin by ons kerk en dit begin by ons tiendes. Dit begin by verantwoordelikhede, keuses as ons ons kruisie gaan trek. Dit maak 'n groot verskil. Kom ons gaan verder aan. My liewe broer en suster, as ons kyk hoe lyk ons riviere en damme, het ek enige iets nodig om te sê. Dit is absoluut skokkend hoe die mens in sy eie water ontlas en kondome en menstruasiepers en goeters en ontlas en pee en al die rommel. Dit is absoluut skokkend hoe die krane lek, hoe water loop, hoe dit gemor word. Weet jy wat, ons mens is verantwoordelik vir ons eie val. Weet jy hoekom sit ons daar? Omdat ons sit met mense wat daar is vir geld en nie vir die liefde van die land en sy mense nie. Dit is 'n gemor, ons sal moet reg stem, jy sal moet mooi ding voor jou kruisie trek. Moet nie net vir 'n ou gaan stem omdat hy dieselfde vel kleur of dieselfde taal as jy praat. Kyk na sy hart, kyk waar voorstaan sy politieke party. Dis belangrik, my liewe broer en suster. Kyk na grond en eiendom. Ons kom op 'n punt in Suid-Afrika wat hulle wil vat en steel en gryp sonder om mense te vergoed en te betaal. Ek sê vandag vir julle, my liewe broer en suster, maak nie saak hoe jy jouself dit wil regverdig nie. Dit is nie van God af nie en daar sal absoluut geen vrug en seën wees. Kyk hoe lyk Zimbabwe. Hulle het ook gedink hulle doen daai stap. En weet jy wat het van daai pragtige land oorgebly? Absoluut niks. Hulle eet motte, rotte en spinnekoppe. Dis wat hulle daar eet. Daar's niks van daai pragtige land oor nie. En dit wat ek wil vandag vir sê, baie mense luister. Hulle stel hulle geloof op mense nie in God nie. En eintlik is dit die vader van die leuen, die Satan in skaapklere, wolf in skaapklere wat deur daai mense manifesteer, maar ons is te geestelik blind en doof om dit raak te sien. En kom daai tipe mense in beheer van die land, sit jy met 'n diktator wat homself sal verhewe en ander mense sal vertrap om bo uit te kom. Dis wat hulle wil hê, dit gaan oor mag, dit gaan oor geld, dit gaan oor wie hulle werklik is. Daar's geen respek vir grond en eiendom nie. As ons kyk hoe lyk ons paaie, het ek enigiets, hoeveel van ons mense het al geliefdes verloor op paaie wat vol gate is en daar's geen lyne by daar's baie plekke waar die lyne so dof is, borde is afgery en nooit vervang nie. Ons weet hoe lyk die paai, goed word nie in stand gehou nie, maar weet jy wat, jy betaal jou mors dood aan belasting. Jy betaal jou mors dood aan tolgelde. Ons mense sal moet opstaan man, jy het een mag in die hand en dis jou stem, die stem wat jy gaan stem, dit is die reg wat jy as burger het om te sê, weet jy wat, ek wil daai persoon in beheer, ek soek 'n vader, ek wys vir my vir wie moet ek stem, ek wil stem vir 'n godvreesende regering, 'n godvreesende leier wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir jou het, wat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne en bepalings van jou woord, ek bid vir godvreesende regering, dis tyd dat jy huiswerk doen, nie net daar gaan staan en 'n kruisie merk en nie weet waarvan jy praat, ek praat duidelik met 'n vrou wat openbaarig net sê, sy gaan vir 'n Ek wil nie eers die politieke party se naam noem, maar sy gaan vir hulle stem. Ek sê vir as jy Christen, ja. Ek sê so jy stem vir 'n party wat abortie goedkeur, baie geluk. Ek sê gaan doen jou huiswerk, jy is deel van die probleem in Suid-Afrika. Dit klink ongevoelig, dit klink hard, maar dis die waarheid. Dit wys net hoe geestelik blind en doof ons mense is, met alle respek. Kyk hoe lyk ons regeringsinstansies, soos byvoorbeeld binnelandse sake en lisensie departemente. My liewe broer, dit gaan nie, en suster, dit gaan nie net oor
hoe dit bestuur word nie. Dit gaan nie oor hoe jy behandel word daar binne. Ek weet daar's baie kopsere en die sisteme en alles is totaal en alle gemors en dis braaiberies en booty booty setup. Ek weet. Maar weet jy wat, gaan kyk bietjie hoe lyk die geboue ook. Hoe val alles uit mekaar en die plekke word nie geverf nie. Dit stink daar binne, man. Dit is vuil. Dit word nie na gekyk nie. Dit word nie versorg, want alles gaan net oor geld en salarisse en braaiberies. Dis waaroor dit gaan. Weet jy wat? Hulle kom met die agter, maar op die einde van die dag grou hulle eie groot gat, nie net vir hulle nie, maar vir hulle families en hulle kinders en al die nageslagte wat na hulle kom. Hulle is deel van die probleem, om die waarheid te sê. Wolf in skaapklere. Kyk die pensioenfonds, ons weet hoeveel hierdie regering begin van pensioene misbruik maak om hulle self te befonds waar hulle gemors bestuur het en alles opgevoeter in die grond en besteel en met korrupsie en goed. Skiet toch. As ons kyk na ons tronke, dis 'n verskriklike plek om in te wees, maar het julle al gesien hoe lyk daai plek, hoe word daai plek in stand gehou? Ons sien dit gaan lekker daar, ons kry baie kere opskrifte in die koerante, wat daar seksuele kontak met daai een en daai een, en dan sê jy, dan hoor jy wie hier ouens ontvlug, en daar is weer, weet jy wat, nee, op die einde van die dag, dis 'n gemors, klaar, ons som het op is 'n gemors, kyk hoe lyk daai plek aan binnenkant, ek glo nie eens 'n hond wil daar binne bly nie, kyk hoe lyk ons geregshowe, weet jy wat die geregshowe in hierdie land, het 'n speelplek geword met mense met geld, en met wettiese reëls, word die regstelsel gemanipuleer, en erkende misdadigers hier buitenkant loop vrye rond, weet jy wat, ons regstelsel in hierdie land het 'n grap geword onder hierdie demokratiese regering, hoekom, want waar God nie is nie, is Satan baas, en ons sien het, ons sien hoe ongevoelig en liefdeloos en onverdraagsaam mense is, nie net in die howe nie, maar buitenkant, daar is geen gevoel nie, dit is net 'n job, ek wil net my salaris sê, en verder mors jy my tyd, jy weet, dit is daai onregverdige regter met die weduwee, verstaan jy daai gelykenis, ek lees dit vanoggend van die onregverdige regter met die weduwee, wat bly knaand en knaand tot sy gekry wat sy wil hê, maar dit is hoe dit moet gaan, jy moet amper die Suid-Afrika plat brand om erkenning gesien te word, jy is soveel hartseer en seer en bitterheid en ja, mense gaan soek ongelukkig hulle op verkeerde plekke, met alle respect gesê, Kyk die slegte besigheidsvernote wat daar is, niemand kan vertrou word nie, naaste word uitgebuit, ek het nou daar oor gepraat, mense so skelm met besigheid en allemaal probeer in een dag ryk word, verstaan jy, hy wil nie meer 100 rand kry vir die werk, hy wil nou somme 500 rand kry, my liewe broer, sister, kyk hoe lyk kospryse hier buiten, kyk ewe skielik in 'n kwestie van 'n jaar, as het ooit so lang is, hoe het kos opgegaan, dit is absoluut, absoluut skokkend, en weet jy wat nie, dat ek vir jou sê, die wereld is boos hier buitenkant, en as ons nie gaan begin terugdraai na die Here, na hom roep, en die regte keuses en besluit te maak as ons stemmie, het ons een moeilike pad wat voor, ek sê julle vandag, die Here hoor my hart vandag, hierdie goed lee op my hart, dis hoekom ek notas gemaak, want ek leer dit voor vir julle neer, mense wat oneerlik besigheid doen, geldwasery, geld onder die tafel doen, kom ek vertel jou iets, maak jy saam wie jy is nie, jy kan hoe skelm hoe bebe, God weet van alles, en weet jy wat, miskien kom jy al vir 10, 20 jaar in jou leven weg daarmee, kom ek vertel jou iets, iewers te gaan hy sirkel homself voltooi, die oordeel, straf en vergelding kom God toe, en die dag wat het gebeur, moet jy nie omdraai en sê, Here, maar ek het nie geweet, jy gaan die Here sê, maar weet jy wat, Kurt Jordaan, jy het die voice net gehoor, jy het nie baie gehoor wat hy sê nie, jy het nie daarvan gehou nie, maar weet jy wat, daar het ek jou deur my kind gewaarsku, en jy het nog steeds besluit, man, jy is een godsdienstdoper, daai ou is een godsdienstdoper, ek gaan aan, solank ek net lewe, lekker hier op aarde, weet jy wat, terwyl ek op persoonlik in 'n kerk sit, in 'n koeksister eet, in 'n koffie, gaan ek hemel toe, terwyl jy boos lewe, omdat jy deel is van die probleem van ons land, met alle respect gesê, as ons kyk na water en elektrisiteit, baie mense betaal nie water elektrisiteit, hulle wil alles verniet hee, en alles kom op die regverdige landsgenoot van Suid-Afrika, baie mense kom weg met alles, hulle wil alles verniet hee, hulle maak net wat hulle wil, hulle betaal nie, en mense wat eerlik is, wat opreg is, wat goeie burgers van die land is, vertel jy, probeer hard om eerlik te wees, opreg en te betaal, en dan word die mense nog uitgebuit, ons sien hoe gaan die kragtariewe op, ek het dit nou dag in die gebed ook genoem, dit is absoluut skokkend, een mens gaan steel die hele plek en bestuur die hele plek plat, en vandag moet die verbruiker daarvoor betaal, my liewe broer, sister,
Ons sal moet terugdraai na die Here toe. Ek sê vandag vir jou, want daai plaat is vuur vuur warm. Daar's geen vrug en seën in hierdie land. Jy kan enige instansie na my toe bring. Daar's geen vrug en seën. Alles val uit mekaar uit. Alles, alles, alles. Kom ons kyk na vuurwapenlisensies. Ek wil nie eer daarna toe gaan nie, want ons weet hoe staan die lers, hoe staan die papiere daar, hoe sukkel die mense om hulle vuurwapens gelisensieer te kry. Ons sien al die misdaad, haat en geweld hier buiten. Dit is skokkend. Suid-Afrika het in 'n misdaadparadys verander. Ek sê julle nou, dis 'n gemors hier buiten en hier's baie, baie, baie hartseer hier buiten. Weet jy wat, kyk hoe lyk huise, gaan ry bietjie. Mense haal ter duisende rande uit met kragdrade en elektriese drade en alarms en veiligheidsmaatskappye. Dit kos ongelooflik baie geld. En weet jy wat nie, dit is alles tekens van 'n land wat uit mekaar uitval, wat misdaad geweld aanbetref. En weet jy wat, die politieke wil is nie daar om in te gryp. Kyk hoe gaan dit in die Kaapse vlaktes, kyk hoe gaan dit, hulle tot die Weermag daar gehard, nie die Weermag kon het gestop het nie. Kyk hoeveel mense verloor hulle lewens, kyk hoeveel vrouwens word verkrag en misbruik daar, kyk hoe word mense besteel en verdruk, deur angst en vrees, deur bendes, geweld, my liewe broer, sister, ons sal moet terugdraai na die Here toe en baie, baie vinnig en hom vertrou dat hy sal oordeel straf en vergeld en dat hy sal ingryp, die harte van klip uit mense uit sal rik en vir hulle harte van vleis sal gee, dat hy volgens die Esegiël 37 vers 3 tot 12 nuwe lewe in daai dooie bene sal inblaas, net God en God alleen kan het doen in Jesus Christus se naam. Klaar, daar's geen ander alternatiewe roete nie, glad nie. As ons kyk na die slegte leierskap, niemand maak God deel van ons leierskap nie. My liewe broer, suster, ons het slegte leierskap in die land. Hoor julle, ons het mens pleasers. Kom hulle by daai een, dat hy nie ruggraat het, dan wil hy daai please. Kom hy weer daar, dan wil hy daai een please. Hulle het nie ruggraat vir wat hulle voorstaan. Ons het sleg, ons het nie goeie leierskap in die land nie. En nie net in die breë spektrum van politiek nie, maar ook as ons kyk in die munisipaliteite, baie keer by hospitale, baie keer by polisiestasies, as ons kyk by skole, dis absoluut skokkend, hoe swak en op watter vlak ons bereid is om te lewe hier buite. Dis skokkend, man, dis absoluut skokkend om te sien. Gaan kyk bietjie hoe lyk 'n polisiestasie. Ek is uitdag in 'n polisiestasie in hier naby my in Centurion. Daai hele plek val uit mekaar uit. Dis skokkend. Dink ek vir myself, die ou wat daar boos, hy kry seker 'n mooi fris salaris en hy slaap seker teen 9:00 nog. Maar weet jy wat, kyk hoe lyk hierdie plek. Het jy geen respek, het jy geen trots in wat jy doen nie. Is jy nie trots op jou land nie? Wat dink mense wat van oorsee afkom as hulle in hierdie land rondry? Dis skandelik, man. Ek bedoel, waar is ons mense op pad heen? En dis hoekom het belangrik is dat jy as Christenkind van God begin opstaan en jou kruis dra en begin 'n verskil maak en praat en seker maak in die rigting wat jy stap. Ek sê nie vandag vir jou vir wie moet jy gaan stem nie. Ek sê vandag vir jou gaan doen huiswerk. Eindelijk wil ek jou uitnooi om te gaan kyk of jy so 'n politieke party kry in ons land. Dis wat ek vandag vir jou wil sê en vir almal wat vandag na my luister, doen jouself 'n guns. Dan gaan kyk jy of jy politieke party kry, wat staan vir een God, een geloof, een Bybel, onder die vaandel van Christenskap, wat ons terugbeweeg daai kant toe. Gaan kyk, jy sal skrik, jy sal absoluut, absoluut skrik, as jy begin ordentlik huiswerk doen, my liewe broer en sister. Kom ons gaan verder aan, ek is amper klaar, kom ons kyk vir die disrespek, vir die gesag wat bo ons geplaas het. My liewe broer en sister, kyk in Amerika, kyk hoe lyk dit daar. Weet jy wat, jy kan, om die waar sê, kan ons eindelijk een godvreesende regering in hierdie land sit, mense sal nog steeds met hulle probleem, en mense het nie meer respect vir die regering wat bo, vir die gesag wat bo hulle gestel is, hier is ek het ook nie vir die ANC regering gestem nie, maar ek het nog steeds respect vir hulle, en ek doen het as 'n Christenkind van God, eerbiedig ek dit wat hulle van my verwag. En dit wil ek wil vandaar vir sê, God sê in Romeine 13 vers 1 en vers 2 en vers 7, dat ons moet ons regering respekteer. Jy mag nie die gesag wat bo jou gestel is met minagting behandel nie. En as jy wil swaai en draai en kompromis aan God se woord, dan doen jy dit. Ek is nie om jou te keer en met stok en klippe te slaan nie. Maar ek wil vandaar vir sê, ek weet hoe die Here my leer. Ek het hulle ook nie ingestem nie, maar hulle is die gesag wat deur God toegestaan is oor hierdie land. En ek moet my God respekteer, ek moet my geloof respekteer, ek moet my medebroers en susters van hierdie land respekteer. En ek moet my regering respekteer, en dis waar ek is.
Dit is ek is gehoorsaam aan wat die Here vir my lei en ek vat elke dag stappie vir stappie soos die Here dit op my hart lê. Kom ons kyk na grensbeheer. My liewe broer suster, ek kyk nou daag 'n program op televisie hoe die mense as ons net kyk na die Zimbabwe, die grens tussen Suid-Afrika en Zimbabwe, hoe hulle oor die brug, deur die riviere, deur die drade wat hoeveel miljoene rande gekos het wat binne 'n paar dae in mekaar ingeval het. Hoe kom die mense daar oor en uit en in en buite en Jy weet, ons lewe in snaakse tye. Jy weet, baie dae dan kla hulle oor die armes en die mense wat te nagekom het in apartheid en daar is nie werk en daar is nie geleenthede nie, maar hulle vergeet om vir almal te sê op televisie, dit is hulle wat die grense oopmaak. En vir die hele wêreld sê, kom bly binne Suid-Afrika, jy sal 'n geleentheid hier kry om wat te doen? Om te steel en te moor en te verkrag. Want daar is nie werk vir almal nie. Ons land sit met baie, baie uitdagings, maar heel duidelik kan ons regering dit nie sien nie. En die leierskap vir ons regering, hulle lewe in weelde met groot salarisse en hulle ry die mooi pik swart kar en hulle sekuriteit en alles is net straviganda waar hulle kom. Is dit lekker man, is partytjie en champagne en lekker, alles gaan net lekker. Want hulle het voetsoel vlak, hulle het voete verloor op die normale mens. Hier buitenkant, hulle het heeltemal gevoel verloor van hoe die regte mense in Suid-Afrika, die regte publiek, ons landsgenoot voel hier buitenkant. Hulle lewe of hierdie mense nie bestaan hier buiten. Weet jy hoeveel armoede en seer is hier buiten? Ja, dit is ek sê vir jou, my mond hang op, ek wil partykie, ek was nou die dag toe gaan gooi, ek vullis weg by die vullis terrein hier naby ons. En daai mense wat daar werk, in daai stink lig, ek kan nie behoorlik daar uitklim nie. En daai mense krap en rommel rond om 'n lewe te maak en te eet. My hart het gebreek. Ek het soveel deernis vir mense wat so swaar kry. Ek sê altyd vir die Here, ek glo nie ek sal ooit in my lewe ryk wees nie. Dit is nie dat ek myself vervloek nie, maar ek sal my laaste gee vir ander mense. Ek kan nie sien dat 'n mens honger is, dat hy nie klere, dat hy in rommel moet krap om 'n lewe te maak. En my liewe broer, suster, as jy nie daai deernis en liefde in jou hart het vir so 'n persoon, maak nie saak wat 'n kleer jy is nie, of wat 'n kleer hy is nie, wil ek vir jou sê, het jy nie die hart van Jesus Christus nie, met alle respek gesê. Kyk al die werkloosheid hier buitenkant, maar jy weet wat, vanaand, elke dag ry ek verby mense wat sit hier langs die pad, wat nie werk kry nie, en dan kry hierdie politieke leier wat allerhande haat en wraak en onvergewensindheid en lees uit hulle monde uitspoeg oor hierdie land. Vanaand as daai politieke leier by sy huis instap, lekker geld verdien, en hierdie ou die hele dag langs die pad sit, niemand wil hom optel, niemand wil vir hom werk gee nie, het daai politieke leier nie 'n saak met hierdie type in die mense nie. Wat dink jy gaan daai ou doen vanaand as hy nie gewerk het, as hy nie geld het om vir sy familie te vul? Wat dink jy gaan hy doen? Hy gaan oor na misdaad toe, want hy moet eet. Jy het nog nie honger gelei nie, gelei vir 2, 3 dae, 4 dae sonder kos, dan besluit jy of jy gaan werk en of jy gaan steel, of wat gaan jy maak om aan die lewe te bly. Dit is hoekom, dit is een, hoe kan ek sê, is een domino effect, is een bose kringloop op die einde van die dag wat ons sien hier buitenkant, en dis waar leierskap inkom. Ons het slegte leiers in hierdie land, met alle respect gesê, ons het min goeie leiers in hierdie land. Nou ja, kom ons gaan aan, disrespect vir ander kulture, se taal, geloof, kultuur en geskiedenis. Ons sien dit in die land, hulle wil 'n demokratiese land en almal, Suid-Afrika behoort aan almal wat binnen die land bly en al hierdie mooie storiekies is 'n demokratiese land en al hierdie mooie beloftes. Maar jy weet wat, gaan kyk hoe behandel hulle elke persoon se kultuur en taal, geloof en geskiedenis. Daai antwoord sal jy sommer vir jouself kan kry. Dit is, daar is soveel disrespect vir mede kulture, vir landsgenote, en dis hoekom dit 'n resep is om tot 'n val te kom, omdat mense nie respek het vir ander mense nie. Dit is automaties waar God die is, die Satan baas, is absoluut. Nou, baie, baie belangrik, dit is maar die notas wat ek gemaak het, ek is amper klaar, my liewe broer, sister, ons God is nie 'n God van wanorde nie, ek wil dit weer sê, luister julle mooi, drink hy koppie koffie, loop die koppie thee, ons God is nie 'n God van wanorde, van wetteloosheid, disrespek of ongehoorsaamheid nie. Hy is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Hy is 'n God van liefde en genade, maar hy is 'n regverdig.
Hy is regverdig. Hy straf die sondaar en die goddelose. Aan ons wat sy kinders is, gee hy vandag 4 waardevolle skrifte. My liewe broer, suster, luister. Luister wat ek vir jou gee. Of jy 'n Christen of jy 'n ateïs is, of waar jy ook al jouself bevind, of jy wit, bruin of swart is, man, vrou of kind. Hoor die skrifte wat die Here vir ons as Christenkinders gee. Luister dit mooi, ek deel dit met julle. Luister baie mooi. 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13. Ek lees dit vir julle. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onsedelikes en of die geldgieriges, bedrieërs of afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie. Want om hulle te vermy, sou julle die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was, dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onsedelik of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om mense buite die gemeente te oordeel nie. Hoor mooi, ek sê dit weer. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel, maar luister hierso. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel, verwyder die slegte mense onder julle uit. So as iemand ooit in sy hele lewe weer vir jou sê, jy mag nie oordeel, dan gee hom die skrif. Want as hy sê hy is 'n gelowige en hy maak van God 'n bespotting, van Jesus se kruisdood maak hy 'n bespotting, dan gee jy vir hom hierdie skrif en jy staan by wat jy glo. Alraai, moenie dat Satan jou kom bang praat. Jy mag nie oor ek sê vandag op grond van hierdie skrif gee die Here my opdrag en toestemming, verwyder die slegte mense onder julle uit, of dit vriende is, of dit familie is, of dit vyande is, wie hulle ook al is, ander kultuurgroepe. Verstaan jy, onder my kerk, onder my gemeente, onder die vaandel van Christuskap, gaan ek nie staan vir so iets nie. Jy moet jou lewe bekeer, jy moet jou sondes kan erken en bely, distansieer van daai sondes en jou bekering bewys met dade wat by jou bekering pas, so maklik soos dit. Hier is nog 'n skrif wat die Here vir ons gee. 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5, luister mooi, is die Bybel wat hier praat. Dit moet jy weet, in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, groot praterig en verwaand, beledigend teenoor hulle medemense en ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en ongodsdienstig, hulle sal liefdeloos en onverzoenlik wees, kwaadpraters, bandeloos en wreed, sonder liefde vir die goeie, hulle sal verraaiers wees, roekeloos en hooghartig, luister mooi, hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Ons sien dit onder ons eie mense, wit, bruin en swart. Hulle sal eene liefde vir genot, hulle sal enige iets doen behalwe om kerk toe te gaan, om God lief te hê, om hom te ondersteun, sy Bybel te gehoor. Hulle sal eene liefde vir genot hê. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van godsdienst sal hulle nie ken nie. Hoor wat sê die woord, wat doen jy met hulle? Bly weg van sulke mense af. Alright, moet jou nie meng met die semels nie, want dan vreet die varke jou. Alright, baie, baie belangrik. Bly weg van sulke mense af. Baie, baie belangrik. Dan 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, gee die Here vir my, julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem, en daar is geen sonde in hom nie. Hoor nou mooi, iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. So as jy in Jesus Christus bly, hou jy nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Luister mooi. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is, Jesus. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, dis die Heilige Gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Hoe hard wil julle vandag hê met die Bybel met almal van julle praat? Hoor jy dat ek vandag vir jou sê, jy's of koud of jy's warm. As jy lou is en jy wil wysbeen in elke koninkryk staan, is jy meer as welkom, maar jy is op jou eie, met alle respek gesê. Dan die laaste skrif van die 4 skrifte, Matteus 18 vers 15 tot 17. As jou broer verkeerd optree teen jou,
Verstaan jy? Daar's baie seer wat veroorsaak binne ons kerke. Mense wat seer kry in die geloof. Gewys om tereg waar jy eenkant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê vir die gemeente, as hy ook nie die gemeente nie luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollelaar behandel. Jy sien my liewe broer en suster, hierdie is die stappe wat jy volg met 'n halwe Christen. Verstaan jy, maar jy kan nie iemand met 'n stok slaan en klippe gooi as hy nooit die egte suiwer evangelie ontvang het. Nooit bevryding en sonneblys en siel, gees en vlees gesuiwer is nie, dan het hy nog nooit in sy lewe die egte suiwer evangelie ontvang nie. En dis hoekom vir elke aksie en vlees is daar natuurlike reaksie en gees. Nou wat doen ons? Ons aanvaar net alles. Dis hoe ons mense lewe hier buite. Ons aanvaar net alles. God's water oor God's akker. Nooit maar nooit kan ons compromise in hande vat met Satan. Hoeveel keer moet ek dit nog sê? Ek is 8 jaar in die bediening. Nooit maar nooit kan ons compromise in hande vat met Satan. Jy sien my liewe broer en suster, in vleeslike taal praat jy van sonde. In geestelike taal praat jy van Satan en al sy bose magte. 100% jy kan nie hande vat met Satan nie. Ons kan nie die Bybel swaai en draai om by ons behoeftes in te pas nie. Dit is hoekom ons land en hierdie wêreld so lyk. Soos dit lyk. Dit is hoekom ons lewens so lyk. Daar staan geskrywe, hoor hierop, spit jou oor, ek is amper klaar. Hoor hierop, luister, drink hy koppie koffie, koppie tee, ek is amper klaar. Jesaja 25, elende wag vir die wat sleg goed noem en goed sleg, wat van duisternis lig maak en van lig duisternis, wat bitter soet noem en soet bitter. En dan nog geskryf wat die Here my gee, Maleagi 2 vers 17. Julle het die Here moeg gemaak met wat julle gesê het. En dan vra julle nog, waarmee het ons hom moeg gemaak? Julle het dit gedoen toe julle gesê het, vir die Here is almal wat verkeerd doen, goeie mense. Hy hou van hulle. Of toe julle gevra het, waar is die God wat reg moet laat geskied? Jy sien my liewe broer, suster, die Bybel is soos 'n swaard, geestelike swaard wat gaan vanoggend, wat gaan en uit. Hy veg deur hierdie geestesriekalm in. Mag die krag van die allerheilige God, die krag van die Here, Here oor elke saadkorrel wees wat in die hart van mense val vandag, of jy wit, bruin of swart is, waar jy ook al bly, of dit in Suid-Afrika of die res van die wêreld is, mag hierdie leerstelling jou draai, jou swaai, jou oë oopmaak en jou mag die Here die lamp vir jou voete wees, die lig vir jou pad, dat jy die regte keuses en besluite gaan maak in Jesus Christus se naam. My liewe broer en suster, God haat sonde. Kry dit in jou kop. Jy gaan God in jou hele lewe nooit met sonde behaag nie. Die woord menseregte is niks anders as 'n leen uit die put van die hel uit nie. Al reg wat ons as mense op aarde het, is die reg om 'n vrye willing keuse te maak waarvoor ons op die ou einde van die dag gaan rekenskap gee op die finale dag van oordeel. Jy het 'n reg om die Bybel te gehoorsaam of nie. Jy het reg om te besluit, wil jy hemel toe gaan of nie. Daar is net een weg waarheid te lewe, en sy naam is Jesus Christus. Niemand, ek sê weer, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Maar die woord is hard en duidelik. Johannes 3:36, luister hier mooi, al die mense wat die genade leerstelling so volg, nee, vertel jy, solank jy net in Jesus Christus glo, gaan ons hemel toe. Jy weet mos hoe praat hulle, verder volhard in hulle sondes, en alles wat sleg is, word goed gepraat. Hoor die woord, Johannes 3:36, wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Dis jou skrif, Johannes 3:36, kry vir jou, as jy nie wil luister nie, ons praat, en mense het nie ore nie, en dan moet jy verantwoordelikheid vat vir jou eie keuse en besluite. Jy het die reg om God se woord te gehoorsaam, of jy het die reg om dit nie te doen nie, dis die regte wat jy het. Jy het die reg, 'n keuse, 'n besluit waarvoor jy self verantwoording moet doen. Niks of niemand kan dit vir jou doen nie. Die woord sê, elke knie sal buig en elke tong sal getuig. Die mens is verantwoordelik vir sy eie val, my liewe broer en suster. Ons mense bring alles oor onsself, omdat ons dwaas handel en swak keuses en besluite maak. Jy weet, ons Christene word gehaat. Weet julle hoekom? Want ons hou daarvan om vingers te wys.
Ons hou daarvan om die sonde te openbaar, maar ons doen absoluut niks daaraan om dit beter te maak. Dis hoekom ons gehaat word. Baie van ons sogenaamde Christene dink ons is beter as 'n ander. Ons meng nie met goddeloses en met sondaars nie. Dit is nie die voorbeeld, my liewe broer en suster, wat Jesus Christus vir ons kom stel het nie. Ons meng nie met hulle nie, ons kom nie by hulle nie, ons bring nie die woord nie. Dit is nie die voorbeeld wat Jesus Christus vir ons kom stel het nie. Elke siel is vir God belangrik. Kry dit in jou hart. Elke siel, ons God het hom geskape. God kan enige persoon, net soos Paulus in die boek Handelinge, binne sekondes verander tot voordeel van sy koninkryk. God vat 'n man, soos Paulus in die Bybel, en binne 3 dae maak hom een van die grootste apostels in die Bybel. Wat kan ons Here, ons God, vir ons president doen? Wat kan ons God vir ons medemens doen, wit, bruin en swart? Wat kan God vir jou doen? Moet nooit die mag van God, die mag en krag van God onderskat nie. Vir hom is niks, maar niks onmoontlik nie. Die Satan soek ons val. Dit is ons almal se eie keus of ons dit gaan toelaat of nie. 'N Beter Suid-Afrika, 'n beter samelewing, 'n beter gemeenskap begin by jouself, jy wat vandag na my luister. Niemand van ons is perfek nie, maar dit moet jou strewe bly om in geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Jy moet weet wat sonde is, jy moet bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe, bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit en sondig nie meer nie. Dis wat die Bybel ons leer, wat jy saai sal jy maai. Doen sondebelydenis, gaan vir bevryding sodat jou siel, gees en vlees gereinig en gesuiwer en geheilig kan word deur die bloed van die lam en deur die krag van die Heilige Gees, dat die krag van die Heilige Gees jou verlos en vrymaak van alle regte en ketting wat Satan oor jou lewe het. Jy kan nie in jou sondige natuur volhard nie. Dit kan jou 'n plek in die koninkryk van God kos. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Jy kan nie in jou sondige natuur volhard nie. Dit kan jou plek in die koninkryk van God kos. Volgens die woord Openbaring 3 vers 15-16. My liewe broer en suster, soms verskil ons van mekaar en ek respekteer dit. Maar of jy in sonde is volhard of nie, dit kan jou nie dryf om in opstand te kom teenoor die Here jou God en jou te motiveer om hom met ander valse gode en gelowe gelyk te stel nie. Die oordeel, straf en vergelding kom God toe. Dit kom nie vir my of vir jou of vir iemand anders toe, of selfs vir Satan toe of vir enige ander persoon behalwe die Here nie. Nooit maar nooit kan jy 'n fout met 'n fout regmaak nie. Dit is baie belangrik dat die regering van die dag wat in ons land uitverkies is, die, hoe kan ek sê, die God van Abraham, Isak en Jakob sal dien. En die Bybel sal gebruik as fondament, riglyn en kompas van hulle besluite en hulle lewens. Anders is ons almal gedoem om tot 'n val te kom. Waar God nie is, is Satan baas. Ons kan stadig maar seker sien hoe Jerusalem ook tot 'n val kom. Hoekom? Demokrasie. Dis waar weer eens demokrasie. Alle gode word gelykgestel aan die God van hemel en aarde. Dit is die profesie waarvan Jesus gepraat het. Die mens is verantwoordelik vir sy eie val, vir sy eie dwaase keuses en besluite. Die duiwel maak baie van ons blind en doof. Ons sien nie die geestelike aspek van ons geloof raak nie. Die Bybel is hard en duidelik. Daar staan geskryf, en ek is amper klaar nou, ek sluit af. Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So jou vyand is nie God se skepingswerke nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uit manifesteer, en selfs geestelik wat Satan aanval. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die Here, luister mooi wat ek nou gaan lees. Natuurlik leef ons in menslike liggame. Ek lewe in 'n menslike liggaam. Jy wat nou my luister, leef in 'n menslike liggaam. Maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Sien julle daar, ons voer dit nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevang om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Baie van ons mense, my liewe broer en suster, luister baie mooi. Baie van ons medebroers en susters, baie van ons mense stem vir selfbeskikking. Jy gaan vir 'n party wat stem vir selfbeskikking. Luister baie mooi. Maar dit is nie die voorbeeld wat Jesus Christus vir ons kom stel het nie. Jesus het nie gaan wegkruip vir die sondaars nie.
Jesus het die een kant gaan bly en gaan mure bou rondom homself nie en om hom te beskerm teen die aanslagte van goddelose mense nie. Nee, Jesus het juist dan aarde toe gekom vir die siekes en die sondaars. Nou waar val julle uit? Waarheen is julle op pad? Daar is nie tyd om 'n nuwe land of 'n stad te bou nie, my liewe broer en suster. Ons lewe in tye waar Jesus binne enige tyd, binne sekondes weer kan afkom. Daar is werk om te doen hier buite. Baie mense ken nie die Here nie. Baie het nog nooit van hom gehoor nie. Hoe gaan hulle van Jesus Christus hoor as jy gaan wegkruip en mure om jou bou en net worry oor jouself? Wat gaan jy eendag vir Jesus Christus sê as hy weer afkom? Wat het jy gedoen op aarde? Wat het jy gedoen met die minstukke wat hy vir jou gegee het? Baie van ons mense dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Hulle optrede spreek van self. Die manier hoe hulle optree, die manier hoe hulle praat, openbaar hulle, identifiseer hulle, wys hulle uit, openbaar hulle vir wie hulle werklik is. Kom ek vertel jou gou iets. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook absoluut niks nie. Ter afsluiting wil ek daarom maar net sê, soms wonder ek in my hart, hoekom ons almal so skape in rye moet gaan staan om te stem. Dit alles terwyl ons daagliks bankdienste en so voorts kan doen met 'n druk van 'n knoppie. Is dit nie wonderlik nie? Waar is al die sogenaamde slim geleerde mense dan as dit by die organisering van 'n verkiesing kom? Hoekom is daar nie tegnologie of 'n stelsel waarmee jy jou stem met 'n druk van 'n knoppie kan ingee nie? Terwyl daar, ek wil vir julle sê vandag, terwyl daar 'n menslike faktor in die hantering van stembriewe bestaan, sal dit nooit ooit as vreesregverdig verklaar of beskou kan word nie. Ten minste weet ons dat ons God het die laaste sê nooit sal ongeregtigheid bly seefie nie. Ek wil vandag vir julle sê en ek is klaar. Ek wil vir julle dankie sê vir die voorreg om hierdie leerstelling na jou toe te bring. En miskien het ek 'n paar vingers en tone getrap vandag. Maar ek wil vandag vir jou sê, gaan kyk maar wat ek gelees het. Gaan kyk na die woord, na die skrif. En as jy nog steeds ongelukkig is, gaan krap bietjie daar op YouTube op my bediening staan op Jesus, Stand Up for Jesus rond. Miskien kry jy wat jy nodig het om te hoor. En ek vertrou die Heer dat hy jou sal lei daarna toe as jy wel nog meer inligting benodig. En ek wil vandag vir julle sê, ons staan op die vooraan, dis ons 'n paar dae, weke, dan gaan ons na 'n plaaslike verkiesing toe, maar hierdie leerstelling het ek ook gemaak vir verkiesings wat na dit kom. Maar dit is belangrik dat jy sal weet, dat die kruisie wat jy trek, jy kan ook deel van die probleme in Suid-Afrika wees, van ons landse probleme. Jy kan deel wees van die probleem van Suid-Afrika, of jy kan deel wees van die oplossing. En dit is belangrik dat ons die enigste ware God wat daar is, die reg en die eer en die eerbied sal gee wat hom toekom. Ons kan nie ons God in die hemel gelykstel met hierdie aardse gode nie. Dis hoekom enige demokratiese bestel, ek gee nie om hoe hulle dit probeer verontskuldig nie. Jy kry nie 'n Christelike demokraat nie, of 'n demokratiese Christen nie. My liewe broer, sê jy is of warm of jy koud, as jy lou is, gaan jy brand, jy gaan weggegooi word, God gaan jou uit sy mond uitspoeg. Dis tyd dat ons opstaan, en ons kruisie gaan trek by mense, wat God vrees en 'n kinder van God is. En ek wil vandag vir jou uitnooi, om te gaan krap, gaan kyk of jy so iets sien, gaan kyk of jy 'n party sien, wat staan vir een God, een geloof, en die Bybel as fondament, riglyn en kompas van wetgewing in hierdie land. My liewe broer en suster, ons kan nie wat jy in jou privaatheid doen, as jy 'n regering het wat byvoorbeeld nie homoseksualiteit goedkeur nie, hulle stem nie daarvoor nie, en ook die ander afgodsdienste en valse gelowe goedkeur nie, is dit onmoontlik vir hulle wat jy in jou privaatheid doen om jou dop te hou. Dit is maar jou regering, jou Christelike regering kan sê, weet jy wat, ek staan nie voor huwelikse seks en seks buite huwelik keer ek goed nie. Maar weet jy wat, nee, wat jy in jou privaatheid doen, kan mense sien dit nie altyd raak nie. Maar dit gaan oor jou regering, dit gaan oor vir wat hulle staan. Staan hulle onder Christelike waardes en sê, weet jy wat, almal is welkom my land om hier te kom kuier, maar weet jy wat, in hierdie land dien ons een God en een geloof. En weet jy wat, ek kan nie my geloof op jou afforceer nie, maar ek verwag dat jy die wetgewing van hierdie land sal respekteer. Wat jy in jou privaatheid in jou eie kamer doen is jou probleem, maar dit gaan oor die wetgewing, gaan oor die regering wat in hierdie land is, met 'n godvreesende regering wees. Dit moet mense wees wat na die stem van God kan luister, wat die Here kan deel maak van hulle besluite. Anders sê ek vandag vir jou, skryf dit maar op, is ons gedoem om tot 'n val te kom. En ja, ek weet Jesus het dit geprofeteer in die Matteus 24 en 25 en al die ander evangelieboeke, hoe die eindtye sal lyk.
En ek besef en ek weet as dit nie waar word, die beteken dat Jesus Christus het gelieg, dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. Maar ek kan ons steeds vir jou sê, ons Christene is nie magteloos nie, ons het 'n God wat ons harte ken. En nooit kan hierdie regering omdraai, hierdie demokratiese regering, hierdie ANC regering, en vir God sê, maar ons het nie 'n kans gehad nie. God het hulle geleentheid en 'n kans gegee, en hulle keuse was om God gelyk te stel met ander gode. En ek sê vandag vir jou, die tyd wat hulle self eer en herken, is gou op 'n einde, gouer as wat hulle ooit in hulle lewe dink. My liewe broer en suster, ek sê nie daar gaan 'n verkiesing wees nie, ek sê ook nie daar gaan nie een wees nie, maar ek wil vandag vir julle sê, vertroos en wees God, wees stil en weet God is in beheer. Hy die laaste sê, en wat op hierdie land en hierdie wêreld geen ander magte, bose geeste, niks, en die regte bo wat God besluit het. Mag die Here intree. Baie Christene wat bid vir die land, wat vra vir die Here vir uitkoms. Ek gee dit vandag op die tafel. Ons sal moet bekeer en terugdraai na die Here toe. Dis die enigste uitkoms. Dis die enigste uitkoms wat ons het. Maak nie saak wat 'n foute jy het nie. Maak nie saak hoe lyk jou verlede. Maak nie saak hoe jy oor 'n ander voel nie. Dit gaan oor, ons moet die riglyne van die Bybel op ons lewens kan neersit, ons moet dit gaan uitleef, anders is jy 'n hypocriet, jy's 'n skynheilige, jy moet daai Bybel in praktyk op jou lewe kan neersit, en dit is wat baie, baie belangrik is. My liewe broer en suster, as jy gaan stem, maak seker van jou keuse wat jy gaan maak, die kruisie wat jy trek, maak seker dat jy opstaan vir God en vir sy koninkryk. Ons kan nie, maak nie saak wat 'n verdeeldheid en verskille daar is onder ons gelowe, die maak nie saak hoeveel verskillende kerke daar is nie, op die einde van die dag, ons kan nie God die skuld gee as menslike faktore veroorsaak dat ons uit mekaar uit geruk en vertrap word nie. Ons moet kan gaan stem dat ons die basis van ons land onder die wolk van Christenskap in ons God kry. Terwyl daar demokrasie is, maak ons die deur oop. Ons sit ons eie God in die hangkas en ons wil hom gelykstel met aardse gode. En daai kite gaan nie vlieg nie, met alle respek gesê. My liewe broer, suster, 'n mooi en geseënde tydperk, ook in hierdie tyd is 'n vir my is dit maar 'n baie gevaarlike tydperk waar ons nou in beweeg, wat mense sal mekaar uithaal. Jy sien ons al die beloftes en hoe verneder en sê hulle mekaar sleg en ja, na die verkiesing, dan vat hulle maar weer hande en is koalisies en alles en dan hulle daarmee werk en besigheid, hulle kry salarisse, verstaan jy, en dit is wat hulle van jou soek. Ek wil vandag vir jou sê, maak die Here deel van jou keuse en besluite. Mag die Here, ek kon ook baie goed hierby gevoeg het, ek glo, daar is baie mense wat nog meer goed kon geopenbaar het, maar dit is wat op my hart gedruk het, wat ek vandag na die tafel toe bring. Maak nie saak waar jy bly nie, in Suid-Afrika, Amerika, Australië, Nieu-Seeland, Engeland, dit is waarna jy kyk as jy gaan stem, definitief. Mag die Here ons allemaal genadig wees, barmhartigheid toon, die woord sê, hy is ryk aan barmhartigheid, groot en genade, en niks maar niks kan ons van die liefde van ons God skei nie. Mag die Here deurkom vir ons, mag die Here, ek bid vir die val van die vyand in ons land, en laat die Here sal intree, weet die woord sê, God is heilig, ons moet ook heilig lewe, mag die Here ons die krag, die insig en wysheid gee, mag hy almal van ons ontvanklik maak, en oortuig deur die krag van die Heilige Gees, dat die saad wat vandag in ons harte geval het, mag hy dit baie, baie mooi beskerm, kunstmis en water gooi, en hy lande in oes, as die saad ryp is, dankie vir die voorreg om hierdie woord te spreek, alle seën en vrede word vir almal toegewens, in Jesus Christus se kosbare naam, Amen.